Ek groet jou vanoggend in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Ons wil die Here loof en prys vir hierdie pragtige dag en ek wil jou graag uitnooi om saam met my oortoetemaak dat ons vir die Here ook vra vir seën uh oor hierdie leerstelling wat hier op my hart kom lê. Dit vra dat jy hulle sal ogies toemaak saam met my. Kom ons bid saam. Vader, ons kom in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus wat die weg, die waarheid en die lewe is. Vader, ek wil U loof en prys as skepper van hemel en aarde. U is ek is God van Abraham, Isak en Jakob. U wat koning is vir elke van, van nasies iet wat gister vandag môre alter dieselfde is. Vader almagtige God, ek wil u vandag loof en eer en prys as God van die onmoontlike, die God van meer as genoeg, die God wat gee verbo dit is wat ons vra. Here u is die eerste en die laater, die begin en die einde, die Alfa en die Omega, die leeu van Juda, God van Dawid. Ek prys u vir hierdie pragtige dag. Here mag u naam geheilig word, mag u koninkryk kom, mag u wil geskied. Vader, soos in die hemel, Here net so ook. Hierop aard ek bid vandag Here dat U 'n wag voor my mond sal sit, my tong sal knoop. Dat U die woord op my hart val en my gedagtes sal verhelder en dat U die, die gees van God wat binne my lewe vandag die praatwerk sal doen. Hierdie leerstelling sal bring, Here, na nou die wat ook al dit moet ontvang, Here, en ek bid dat die saad wat in hulle harte geplant word vandag, Here, dat U daai saad van bewaring, kunstmis en water gooi en daai lande sal inoes as die saad ryp is. Ek bid dit in Jesus Christus se kosbare naam. Amen. Ek wil vandag vir 'n lekker gesels, die Here het So vir 'n paar dae hier op my hart kom lê om bietjie te praat oor gebed, oor die krag van gebed. Ek wil vandag vir julle sê dat jy weet voor ek in my lewe tot bekering gekom het, ehm um, joh, was ek daar maar skaam om te te bid, weet ek was Wie daai daai eie ek en trots het 'n groot groot rol in my lewe gespeel en ek het dit moeilik gevind om, om om voor my kinders te bid en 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 self saam met my vrou te bid en 'n uh, oud maar altyd skaam gevoel daaroor en uh, ja ek het 'n um, pad gestap saam met die Here en weet jy voor 2013 het ons die Here geken in gebed wanneer ons eet en so af en toe bietjie kerk toe gaan geluister wat die dominee sê of die pastoor En dan uitgestap en dan gaan maak ons wat ons die beste maak. Ons gaan jag geld en jou hele lewe is een gejaag van die môre tot die aand en ja, ek moet regtig sê op reg voor 2013 het ek geweet van die Here. Ek het hom nooit persoonlik geken nie. Ek het nooit 'n gemeenskaplike verhouding met hom gehad nie en uh joh, my hele lewe het totaal en al verander die dag toe ek tot bekering gekom het. Van daardie het my hele lewe verander. Ek het geleer om te kan bid, om die Here deel te maak van elke tree in my lewe, elke woord wat ek gee, waar hy my stuur, my hele bediening, die senterpunt van my hele bediening het gebed geword. Dis waaroor my hele bediening gaan. As jy mense bedien sonder blindeus bevryding doen, uh, of jy plase gaan skoonmaak en huise en waar jy ook al kom, of jy fisiek is genees of demone uit mense uitdryf of die woord van wysheid na mense toe bring alles gaan gepaard met gebed. Laat gebed is die senterpunt van my bediening saam met die Here en vandag wil ek graag gesels wat nie almal van ons verstaan die krag wat agter gebed sit nie en, nie, en wat gebed regtig beteken nie, en die Here het lank hierdie leerstelling op my hart kom druk en ook hart en duidelik op my hart gelê dat wat ek ook al op die einde van die dag na die partytjie toe bring of na die na die leerstelling toe bring wat ek vandag na julle toe bring ek gaan vandag Iets wonderlik kan julle openbaar. Dit is 'n paar baie baie groot wonderwerke wat ek in my 5-6 jaar of 6 jaar van bedieningswerk vir die Here al ervaar en beleef het in gebed wat ek gebid het vir die Here en hoe die Here ingetree het en eh uh, wonderwerke en gedoen het in mense se lewens. Ek gaan dit wat hierdie leerstelling so lekker maak. Ek gaan ek gaan ver oggend bietjie praat oor dit wat ek ervaar en beleef nie omdat ek geestelik hoogmoedig is of natuurlik die tap op die skouer wil hê daarvoor nie maar omdat ek 'n gesaafde kind van die Here is ek lewe in hom en hy lewe in my hy is in my om my hy is oral en Johannes 14:12 sê die Here ons sal doen wat Jesus gedoen het en nog meer En natuurlik, alles wat ons vra in die naam van Jesus sal ons van ons hemelse Vader ontvang. En uh, ek is so geseënd uh, my hele lewe verander in 2013 wat ek totaal en al uit die wêreld uitgeruk is en opgeroep is vir 'n bediening wat die Here my opgeroep het om 'n roeping uit te leef hier buitekant en in ses jare het ek geval en opgestaan. Soms was ek nie op my knieë maar tot op my heupe gewees, maar deur val en opstaan en deur foute maak het die Here my so versterk maar so kom leer. En ek vir da vandag wil ek bietjie die Here verheerlik deur dit wat ek gaan sê, deur die wonderwerke wat ek aan julle gaan openbaar en bespreek. En mag die Here julle seën. Mag die Here daai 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 begeerte in jou hart wakker maak om regtig stolt te raak, nog meer stolt te raak en om deel te maak van elke besluit in jou lewe. Mag hy jou vat waar hy jou gebruik en mag hy vandag besef Dit weet jy hoe maklik is dit om met die Here kontak te maak? Hy is in ons om ons huis oral. Al wat jy hoef te doen is om in jou kamer in te stap of waar jy ook al is, die deur toe te maak op jou knieë te gaan en jou oë te sluit en jy is direk gekoppel aan die grootste God wat hemel en aarde geskaap het dit is dit is so maklik en ek wil vandag vir jou sê as jy vandag omdraai sê kort ek het geen verhouding met die Here nie ek kan nie sy stem hoor nie en ek hardloop soos 'n afkop hoër die hele wêreld vol en ek het geen verhouding met hom nie wil ek vandag vir jou sê net daar waar jy nou staan wat jy luister na dit wat ek spreek hierdie leerste en ek wil vandag vir jou sê jy kan met God praat praat met die Here Maar jy kan jou hoor. Jy sien Satan wil hê jy moet in ongeloof en twyfel en jouself twyfel en wonder of daar 'n God is of vir jou kan hoor. Ek sê van daar af jy so waar wat daar God in die hemel is, praat met die Here. Praat met hom wat in jou hart aangaan. Vra vir hom dat hy sal intree in jou lewe en dat sy perfekte wil en jou lewe sal geskied. Nie jou wil of Satan se wil of koerse wil of geen ander mense wil nie, maar laat God se perfekte wil in jou lewe sal geskied. Om te onthou die woord sê as jy met jou mond bely en met jou hart glo dat Jesus die seun van God is, die Christus, dat hy uit die maag Maria uitgebore is en uh, ja, hy's gekruisig en God het hom op die derde dag laat opstaan uit die dood uit hom laat opvaar na die hemel toe. As jy dit met jou mond bely en met jou hart glo het jy die ewige lewe en daar waar jou stem stil is daar al is altyd 'n doel en 'n rede met alles en roep na die Here hy kan jou hoor kan jy hom nie hoor nie gaan in jou kamer in en bid vir hom en vra vir hom dat sy perfekte wil op jou op jou lewe sal geskiet en laat hy die regte mense op jou pad sal bring dat hy jou sal lei jou sal versterk en jou sal oprige kroon op jou kop sal plaas die Here hoor jou Hy, hy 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 hoor jou hy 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 daar, hy ons, ons, hy oorals, hy God, man, hy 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 Skryf vir jou glas skering daar in die hande en weet jy wat jy jy kan jou Bybel ook nader trek ek gaan sommer die skrifte lees wat die Here op my hart kom lê het in hierdie leerstelling en dit wat ek met julle deel en baie baie belangrik ek gaan nie net skrifte gee nie ek moet dit ook vir julle lees onthou die, die woord is die swaard en die gees is reëlmas as ek uit die Bybel uit praat dit wat die Here vir my gee dan gaan daai swaard en natuurlik in die gees breek hy deure oop en word die vyand vermors hoor verstaan jy die vyand is mos onder ons voete en vandag gaan jy ervaar en beleef die krag van gebed. My liewe broers en susters, my hele bediening, die senterpunt van my hele lewe, of dit nou my huisgesin, my huwelik, my gesondheid, my finansies, my kinders, die werk wat ek vir die Here doen hier buite, alles alles gaan gepaard met gebed. Alles alles alles. Alles wat jy vra in die naam van Jesus, hy van jou hemelse Vader ontvang. En vandag gaan jy baie leer, baie leer oor gebed. Jy weet baie mense van ons Vol 'n paar woorde spreek in die naam van die Here en dan moet God spring. Vir baie Christenskap moet vir baie mense 'n towerstafie wees, maar die Here vir my kom leer eendag in my Bybelstudie dat daar was ehm um, <coughs> Jakob wat gebid het vir sy vrou om swanger te word toe hy 40 jaar oud was. En weet jy wat 20 jaar later het sy vrou eers swanger geword met met Jakob en Esau. Verstaan jy en en, en ja, Isak se ja, Abraham, Isak het gebid dat sy vrou moet swanger word en, en 20 jaar later toe toe word sy vrou hier swanger uh, met met uh, Jakob en Esau. En daardie Here vir my kom leer. Jy weet ons Christene, ons wil vingers klap of wogel bietjie op sê en God moet spring. En baie mense dink dat Christelike geloof en gebed is net 'n towerstafie. Kom ek vertel jou vandag iets. Alles is in die hand van die Here. Verstaan jy God Dit is nooit te vroeg nooit te laat is sy tyd is altyd perfek en op die ander vydra gaan dit nie meer oor jouself nie dit gaan oor een liggaam van Christus die breid van Jesus dit gaan oor God en sy koninkryk en wat hy daarmee wil bereik en wat die Here deur jou wil doen na ander mense dit is baie baie belangrik maar kom ons begin ek het so 'n paar uh, uh, dinge wat skrifte en goed wat op my hart gelê word en mag die Here my ook gee en die woord op my tong lê en mag die Here jou ontvanklik maak om nou hierdie woord in te neem wat ek vandag met jou gesels ons praat oor gebed oor prag wat daarin gebeet is en ek wil van daai vir jou sê dat Johoosia ja, 4:6 sê, sê die Here, my volk gaan teen gronde, sê die woord der Here, gebrek aan kennis. Dit is absoluut, absoluut, absoluut die waarheid. Ons mense verstaan nie die mag en krag wat ons in gebed het, in geloof het en alles in die naam van Jesus dat ek vir julle sê soos een groot tsunami seën, maar geen bose mag kan daar teen staan nie. Maar natuurlik die Heilige Gees is in die alam gaan oor geestelike regte. Verstaan jy? En of, of daar daar moet altyd die geestelike as daar geestelike regte is deur nou moet dit gebreek word of dit nou oor jou land, oor jou regering, oor jou self, jou gesin, jou familie, jou kinders is, geestelike regte moet gebreek word en dit waar gebed inkom en natuurlik jy moet God se stem kan hoor. Onthou die woord sê, my skape sal die herder se stem kan hoor. Dit staan nie in die Bybel om die boek vol te maak nie. Nou baie baie belangrik die senterpunt van hierdie leerstelling is baie baie belangrik. Kan jy die Heilige Gees sien? Ek vra jou vandag, kan jy die Heilige Gees sien? As jy vir my sê nee kort, ek kan nie die Heilige Gees sien nie. Onthou net ons gelovig, as gelowiges, ons glo in God die Vader, Seun en Heilige Gees, maar ons ontvang die Heilige Gees as ons tot bekering kom en God vul ons met sy Heilige Gees, maar jy kan daai Heilige Gees nie sien nie. En net so kom die Satan ook na jou toe. En deshoor so kom die Here vir jou in sy Woord lê in Efesiërs 6:12 jou vyand is nie geen vlees en bloed teen maar teen elke bose mag in die lig baie baie belangrik. All right. So Satan kan jou geestelik aanval en hy kan jou natuurlik vleeslik aanval wat hy deur mense manifesteer. Onthou, elke persoon se liggaam wat voor jou is of hy wit, bruin of swart is, Afrikaans, Engels, of Soto, Zulu praat of hy in Amerika bly of in Duitsland waar hy ook al bly Hy te sielgees en 'n vlees. Baie belang. So as Satan jou deur mense aanval, val hy jou vleeslik deur mense aan in die gees, siel en geesdes area van 'n ander persoon se lig. Dit so, is baie belangrik, net vinnig om dit op te som. Dit is wat gebeur. Verdaai Satan, jy jy kan nie die Heilige Gees sien nie. So kan jy ook nie vir Satan vir vir die vir die vyand sien vir Satan en sy bose magte nie. Hulle kan jou geeslik aanval en hulle kan jou natuurlik vleeslik aanval. Baie baie belangrik. Nou baie baie belangrik is jy moet glof hê Jy moet kan geloof gaan gepaard met werke en werke gaan gepaard met geloof. Jy moet glo in dit wat jy glo. As jy vandag vir my sê jy glo in God die Vader, Seun en Heilige Gees, moet jy glo in dit wat jy glo. Jy moet glo in sy teenwoordigheid in gees. En net so moet jy kan glo aan Satan se aanvalle in gees. Vertel jy moet glo as jy die bloed van Jesus oor jou huis pleit. As jy vra vir engele, moet jy glo in dit wat jy glo. Ek bedoel as jy dood gaan, waar wil jy heen gaan? Jy wil hemel toe gaan. Kan jy die hemel sien? Nee kort ek kan hom nie sien nie. Vertel jy wil glo jy gaan hemel toe. Jy wil glo God die Vader seën en Heilige Gees bestaan, jy wil glo in die hemel, jy wil glo in die engele en net so moet jy kan ook glo dat daar 'n Satan is, dat daar 'n bose koninkryk, 'n bose mag is wat teen ons werk, gefalle engele wat ons aanval en natuurlik dat daar 'n hel is. Verstaan jy, dis alles geestelik. En dis hoekom dit baie belangrik, jy moet glo in dit wat jy glo. Dis hoekom die Here ook vir ons gee, die skrif wat hy vir my gee om vir julle te versterk met julle geloof en waaroor ge geloof gaan is Hebreërs 11 vers 1. Ek lees dit vir julle. Hebreërs 11 vers 1. Om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop. So jy wil, jy glo jy gaan ewige lewe, jy wil hemel toe gaan. So dit die, die hoop waarvoor jy lewe. Dis hoe so kom ons Jesus Christus aanbid en dien want hy's die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie. Baie belangrik. En om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Alraai, dit is geloof. So as jy, jy raak vra in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus vir engele om my te beskerm, een voor links regs agter, bo en onder my. Ek vra vir engele om my te bewaar en beskerm waar ek ook al gaan. Ek vra vir engele voor my kar. Ek vra vir engele om my perseel, my huis. Jy moet glo in dit wat jy glo. Dit wat jy vra, alles wat jy vra in die naam van Jesus, sal jy van jou hemelse Vader ontvang. So baie baie belangrik. Jy moet Bid met geloof dat jy ook sal ontvang. Dis outomaties daar. Alles wat jy vra in Jesus, so baie belangrik jy moet glo in dit wat jy glo sodat die deurbraak daar is. Kyk, Satan sal jou aanval met ongeloof en twyfel, dat jy twyfel daarin, maar jy moet nooit twyfel nie. Alright, dit wat jy vra in die naam van Jesus, jy moet groei in jou geloof. Vir God ook vra om jou te versterk in jou geloof dat jy sal sterk staan wat dit aanbetref. Jy moet kan glo in dit wat jy glo. Dis baie baie belangrik. Dan ek wil vandag as jy kyk hoe lyk like ons land Alright, as jy saam met my vandag op tafel berg staan en jy kyk na Suid-Afrika, kan jy die Heilige Gees in hierdie land sien? Nee my liewe broer en suster, kom ek vertel jou gou iets. Daar is absoluut groot groot foute in ons land en die mensdom hier buitekant is geestelik siek. Kyk hoe veel moorde en vir kragtings en verdrukking en dieftal is daar kyk al die korrupsie kyk al die die haat en liefteloosheid tussen ons mense witbreine swartie buite hoe kan dit ooit my liewe broer en suster as normaal beskou word dit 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 kan mos nie normaal beskou word nie jy weet hom angus het gesê daar's 80% in hierdie land is christene maar nie almal is kommit nie dis absoluut die waarheid as almal aan 80% christene in hierdie land is hoekom is ons, ons so liefteloos teeno mekaar hoekom kan ons mekaar nie vergewe nie vertaai en dit is dit is nie reg nie dit sê vir jou dat satan 'n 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 groot invloed het op mense wat blind en doof gemaak word in geestelike ketnels wat om hulle voete gedraai word en dis hoekom weet jy wat jy kan dit nooit ooit as normaal beskou nie ja my liewe broers en susters ons christene slaap met alle respek gesê die kerk slaap ontword aan ons neuse mislei en ons word betae halwe waarheid bedien. Vertaal jy dit dat daar's absoluut niks om verkeerd om geloof te hê in die Here en kerk toe te gaan sonder vir sonder dat dit raak later soos 'n godsdienstige ritueel. Vertaal jy soos jy werk toe gaan elke dag, so gaan jy kerk toe. Maar daar's geen krag in jou geloof. Jy ervaar nie God se krag in sy teenwoordigheid. Jy het geen gemeenskaplike verhouding met God nie. Verstaan jy? En dit is waar 'n groot probleem onder ons Christene. Dit is asof God nie bestaan in ons lewens nie. Ons het geen gemeenskaplike verhouding met God. Ons kan nie met God praat nie. Ons sien nie die wonderwerke wat hy doen nie. En dit is hoekom ek vandag vir julle sê, dit is waar ek totaal en al so geseënd is en ek gaan van hierdie wonderwerke en dit wat ek ervaar en beleef het, gaan ek nou met julle deel. Kom ons gaan dit verder. Ek is amper daarso. Ehm, um, kom ons gaan verder aan. Maar ehm um, ek ek praat nie vandag. Ek praat nie soom wat te geestelik Hoogmoedig is. Jy verstaan my baie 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 mooi. Ek breek niemand af, geen kerkinstansie nie. Ek sal absoluut te dwaas wees om enige Christelike kerkinstansie wat Jesus Christus as koning en verlosser aanbid en dien, om dit te verneder of sleg te maak. Versta jy, ons kan nie te mekaar beklei nie, maar ons kan die waarheid na mekaar toe bring. Net so vir elke Christelike geeslike leier hier buite kan of hy geroep is of nie geroep is nie. Daar is genade vir hom as hy homself vir diens van die Here opgeroep het en God het hom nie opgeroep nie. Maar dit is my werk kopie ander van die dag die woord te bring dat die saadkorrels sal val en mag die Here ook in daai persoon se hart posvat en daai persoon infesteer en sy hart postvat, en in Hom ook intrek en in katrof vir die koninkry van God dat net suiwerheid en heiligheid voor die Here sal bring maar ek praat nie hierdie hierdie woord omdat ek geestelik opgemoedig is ek praat so dat sodat um, Ek die krag omdat ek die die omdat ek die krag van God ken en die krag van gebed ervaar beleef ek in my bediening hier buite en ek deel dit met almal want dis my werk dis wat die Here ook van my verwag. Ehm um, my liewe broer en suster ek sien daagliks hoe die Heilige Gees in mense werk. Uh die naam van Jesus is soos een groot toename niks maar niks kan daar teen staan nie. Ehm um, die Satan en sy hele bose koninkryk is onder ons voete maar ons vat nie ons gesag en autoriteit in Christus Jesus ernstig op. Die mense ken nie die krag wat ons agter gebed het nie. Versta jy? En ek het dit ook nie ervaar en beleef. Ek het dit nooit geken toe voor ek tot bekering gekom het nie. En vandag ken ek die Here, soos ek en jy met mekaar praat. Hoe so ken ek die Here? Hoe so ken ek sy teenwoordigheid? En uh, ek afweer sê die Heilige Gees is 'n geestelike krag wat saam met jou wil beweeg en wat jou wil seën en bless in elke afdeling van jou lewe. Dit is hoe die Here is. Gebed is Maar liewe broer, suster, gebed is een van die grootste aanvalswapen wat ons as gesaafte kinders as Christene van van God se koninkryk het in die Gees te reëlmyn. Ja, ek verstaan 100% dat nie almal die geestelike aspek van ons geloof sal verstaan nie. Die Here leer dit ook vir my en ek verstaan dit 100%, maar ons as Christene moet nooit in ons geloof stagneer nie. Jy moet altyd groei in die passie en en begeerte in jou hart om God van nader te leer en om nog nader aan dis krifts te bewier. Die skrifte wat die Here ook vir my gee om dit te staaf, laat nie almal die geestelike aspek van ons geloof sal verstaan nie. Is 1 Korintiërs 2 uh, vers 10 tot 16. Ek lees dit vir julle. Aan ons dan het God dit deur die Gees, dis die Heilige Gees, bekend gemaak, want die Heilige Gees deursoek alle dinge ook die diepste geheimnisse van God. Watter mens ken die verborgde dinge van 'n mens behalwe die gees van die mens wat in hom is? So hoë ken niemand die verborgde dinge van God nie behalwe die gees. Dit is die Heilige Gees van God. Die Heilige Gees wat ons ontvang het, is nie die gees van die wêreld nie, maar die Heilige Gees wat van God kom. So weet ons wat God ons uit genade geskenk het. Dit verkondig ons ook Nie met geleerde woorde wat die menslike wysheid ons leer nie, maar met woorde wat die Heilige Gees ons leer. So verklaar ons geeslike dinge aan mense wat die Heilige Gees het. Die mens wat nie die heiligheid van God het nie, aanvaar nie die dinge van die Heilige Gees van God nie, vir hom is dit onsin. Hy kan dit ook nie verstaan nie omdat dit geestelik beoordeel moet word. Die mens wat die Heilige Gees van God het, kan die waarde van alle dinge beoordeel. Maar self kan hy deur geen mens beoordeel word nie. Daar staan geskrywe: Wie ken die gedagtes van die Here? Wie sal hom raad gee? Maar ons, ons het die Heilige Gees van Christus. My liewe broer en suster, hierdie woord spreek klip klip steen hart en dit wys net vir ons dat nie almal die geestelike aspek van ons geloof verstaan nie, dat die Heilige Gees ons lei natuurlik in waarheid en ja, aan God kom al die lof en eer toe. Ek vat vandag die geleentheid in die voorreg en ek deel graag 'n paar geestelike ervarings en wonderwerke wat ek in my 6 jaar van bedienend werk vir die Here ervaar en beleef het. My liewe broer en suster, ek sien nie hierdie goed om wat geestelik oogmoedig is omdat ek die tap op die skouer wil hê. Ek doen dit omdat ek vandag die Here verheerlik en wat ek vir julle wys, wat is die krag in gebed en die verhouding wat ons met God het en ja, alles wat ons vra in die naam van Jesus sal ons natuurlik van ons hemelse Vader ontvang. Wel die eerste punt wat ek wil uh, getuienis lewer van die wonderwerk en die ervarings wat ek het van die geestelike krag van God was op 'n staande wat ek in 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 die Vrystaat was, uh, wat ek mense gaan bedien het daarson. Op 'n ouer van dae het ek opgeëindig by twee dames wat 'n uh, lesbiane was. Hulle hulle het 'n verhouding met mekaar gehad en Weet julle wat? Uh, ek het daai dag het ek begin werk. Hulle het vir my sien, jy, hulle wou die Here ontmoet en die Here aanbid en dien en hoe meer ek uit die Bybel uit gepraat het, hoe meer het hulle geestelik jy kon geestelik sien hoe kom die bose in en hoe draai die geestelike aspek in hulle lewens. En die een vrou mens het my opgetel. Sy het my fisies in die lug op met met haar hand gevat. Haal my opgetel teen die mure en met die ander hand het sy gewys na 'n ander persoon toe wat saam met my gewerk het. En weet julle wat? Ek was nooit bang geweest nie. Ek het met geloof uit 'n gebid en ek het net vir eers gesê, "Here, as dit wat hier gebeur van jou af kom, mag jou wil geskied. Maar as dit wat nou tans hier gebeur, uh nie van jou af kom, het kom van Satan af, bid ek en vra dat U sal intree en ek bid dat geregtigheid sal geskied." En ek het amen gesê. En weet julle wat binne sekondes het daai vrou met die moon en al wat binne haar in gees was totaal en al teen die grond geval, teen die grond gelê en van daardop het ons bevryding gedoen. Uh op haare was 'n baie baie aggressiewe 'n uh, geestelike bevryding en op die einde van die dag om 'n saak klein, kort te maak, moes sy die sonde erken bely en daarvan af distansieer so sy moet die sonde erken en bely van die verhouding wat sy het met die ander vrou en sy moet daai verhouding kan breek daai regte moet gebreek word sy moet Jesus Christus aanneem sy moet haar verstaan jy die woord sê gaan uit en sonogg nie meen so sy moet breek met daai sielsband en um, sy moet sy moet hierdie verhouding verwerp van van homoseksualiteit en weet jy wat op 'n effeie dag het sy besluit om Jesus Christus te verwerp en sy het by haar vriendin gebly en aanbeweeg en ek het natuurlik aangegaan en uh, ek het nooit ooit weer van hulle gehoor nie ek het maar net die stof van my voete afgestof en ek het aanbeweeg en ja ek het ek, ek, jy kry dit partytjie wat mense Jesus Christus verwerp maar dit is ook 'n uh, vertooi almal maak keuse die Here gaan jou nie verplig om hom te aanbid en dien nie en as jy wil hemel toe gaan moet jy natuurlik die woord van God ook natuurlik gehoorsaam sodat ek van die grootste manifestasies in my lewe ook al be Er, er, ervaar en beleef jy byte die tweede ene die tweede wonderwerk of getuienis wat ek oor keetlike ervarings met julle wil praat is 'n saak en ek wil regtig hê vir elke Christen wat bid oor 'n saak as dinge nie lekker gaan in hulle lewe nie om mooi te luister wat ek nou gaan vertel ek het 'n saak gehoor van 'n vrou wat in besigheid was daar baie onderieelmatigheid gewees. Verdae haar kontrak ja, is ewe skielik beëindig by 'n besigheid waar sy werk gekry het. Sy was 'n kontrakteur en ehm um, Hulle is baie lelik in fisikaliteit mekaar uit. Uh die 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 maskepie of die plek wat sy voor gesap kontrakteer het. Nou sy het op 'n stadium by my opgeëindig so 2 jaar terug en uh ja, uh ook 'n kind van die Here, groot kind van die Here, maar ons het saam gebid om dat ons ook deel is van die een liggaam van Christus en wonderlik bo wonder, het die Here vir ons lyding gegee van die Gees af dat Wie jy wat hulle is nou kwaad vir mekaar, daar's emosies betrokke. Nou wil hulle hof toe hardloop met almal. Virtoe hy die een wil die ander ene 'n bulldozer en die ander ene wil geld, die ander ene eis en dit raak totaal aan alle gemors. En op 'n of ander dag Dit sê ehm um, het ons gebid daaroor en die Here het vir ons leiding gegee. Die Here se leiding 2 jaar terug was dat hierdie saak nie moet hof toe gaan nie en dat die vrou en die die die, die plek waarvoor sy gesubkontrakteer het, hierdie die, moet skik buite die hof. Dit is wat gesê was en wat ons die leiding wat ons van die Here afkry het en dit is ook natuurlik so oorgedra na die vrou toe. En weet julle nou wat soos die duiwel ook al is, het hy ook nou maar 'n wortel voor die die vroue na haar man se neuse kom lê en hulle het potensiaal gesien om regtig uit te gaan en hierdie plek waarvoor sy gesak kontakteer is uit te gaan en daai plek te stoomroller en vertooi daar's outomaties dat daar nou emosies betrokke eie ek weet hoogmoed eie ek en trots en ook so bietjie vermaakerigheid en uh, wat hulle nou maar in 2 jaar se tyd vertaai die een gooi die ander een met klippe en die ander een daar's die hele tyd 'n uh, baie baie hoe kan ek sê ongemak tussen die twee partye maak nie saak waar hulle mekaar uh, uh, raakloop of dit nou in 'n kerk is of dit in 'n supermark is of dit by die skool is dit was dit was dit was, uh, was regtig 'n baie groot ongemak gewees en weet julle wat ons het gebly bid en ek het selfs genoeg ek het hierdie saak gevat en vir 2 jaar het ek oor hierdie saak gebid vir laat geregtigheid sa geskied onthou die Here sê jy moet onpartydig wees so ek kies nie kante nie maar ek bid dat geregtigheid sa geskied en vertooi ek kies nie kante nie ek vra die Here het alles raak gesien hy is 'n god hy is in beheer en ek het net teruggestaan en hierdie man en vrou gelos dat hulle hulle ding doen en soos dit maar ook al is het hulle betrokke geraak met prokureurs en advokate en ek kan vandag vir julle sê daai mense is nie goedkoop nie um, ek sê vandag in 2 jaar se tyd dat hulle seker hier by die 80 100 000 rand uitgehaal en toe is hulle nog eers in die Hooggeregshof nie. Hulle het so lank gewag vir 'n datum en snaaks genoeg as hulle in daai hof ingestap het in die Hooggeregshof moes hulle omtrent nog 100 of 120 000 rand betaal. Dit is absoluut skokkend. Ehm um, hoe mense uitgebuit word en hoe jou medemens vertrap word as dit kom by daai kante uh, van ons samelewing en wat ons in in 'n uh, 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 saake uitgaan sorteer kry met mekaar maar in elk geval die Bybel se riglyne is natuurlik baie baie hard en duidelik toe hulle by my opgeëindig het en hulle reguit sê dit het ek ervaar en beleef jy het op my pad gekom ek het gebid daaroor die Here het vir ons daai lyding gegee en baie baie belangrik daardie Here ook Sy Bybel is hart en duidelik en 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 veral as dit by hofsaake kom want as jy vleeselike kyk na die saak is dit nou 'n klomp mense soos ons ook maar almal ons bekleim met mekaar en emosies of jy nou vir 'n werk of jy werk nie wil vir verwerggewer is dat dis altyd 'n ongemak en dis emosies en een almal harkoop met mekaar hof toe Maar as jy die Here se oë gekyk het na hierdie hele hofsaak, soos hy afgeloop het in hierdie 2 jaar, as jy deur God se oë kyk, is dit Christene wat met mekaar hof toe gaan want elke party Vertaan jy was was Christene gewees. Hulle sê hulle is Christene. Hulle sit sonder in die kerke. Hulle glo in Jesus Christus. En weet jy wat? Die die die, die woord van God is hart en duidelik as dit by hofsaake kom tussen gelowiges. Die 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 woord pra, praat praat hart en duidelik. En daardie Here vir my 'n uh, 'n skrif gegee wat ek natuurlik uh, met met hulle gedeel het. En dit was 1 Korinteërs 6. 1 Korinteërs 6 uh, vers uh 1 tot 11 hoor hierdie woord van God so baie Christene hartklop hou op toe met mekaar en die Here waarsku jou teen dit en ek deel dit met julle omdat die Here wil hê ek moet dit deel dit gaan nie net die, die gebedsake kom nou in maar dit, dit gaan oor 'n riglyn uit God se woord wat ek moet op die woord van God staan as ek vir mense lyding gee moet ek uit die Bybel uit praat dit wat net my mond uit kom moet ek staaf en bevestig en uh, hierdie was een van die skrifte wat natuurlik na die tafel toe gebring is en ek lees dit vir julle 1 Korintiërs 6 vers 1 tot 11 ek lees dit vir julle hofsaake tussen gelowiges gaan iemand van julle wat 'n saak teen 'n ander gelowige het werklik so ver dat hy sy reg by heidense regters soek en nie by gelowiges nie of weet julle nie dat die gelowiges oor die wêreld sal oordeel nie en as julle oor die wêreld sal oordeel is julle dan onbevoeg vir sulke geringe hofsaake weet julle nie dat ons oor die engele sal oordeel nie dat dan tog seker ook oor alledaagse dinge As jy oor alledaagse dinge geskille het, laat jy dan die mense as regters uh 'n optree op wie die gemeenteneersien. Ek sê dit om julle skaam te maak. Is dit dan nie 'n enkele verstandige is, da, is daar dan nie 'n enkele verstandige mens onder julle wat 'n saak tussen gelowiges kan besleg nie? Maar gaan een gelowige nou met die ander hof toe in dit voor ongelowige regters. Jy sien jy weet jy weet nie wat kry jy dan nie. Jy kan nie sê wel 'n Satanis kry wat 'n regter is of 'n uh, ander gelowe, Boeddhisme, Hinduïsme, Islam, jy kan net sê wel in so regter en vasstap in die hof. Jy weet nie wat vir jou wag nie. Nou uiteindelik is julle saak verloor. Dis wat die woord sê in vers 7, omdat julle hofsaake met mekaar het. Waarom lei julle nie liewer onreg nie? Waarom laat julle julle nie liewer tekort doen nie? In plaas daarvan pleeg julle onreg en doen ander tekort en dit doen julle aan medegelowiges. Of weet julle nie dat mense wat onreg doen geen deel sal kry aan die koninkryk van God nie? Moenie jouself mislei nie, geen onsedelikes of afgodsdienaars of egbrekers of mense wat homoseksualiteit beoefen of diewe of geldgierig is of dronkaards of kwaadpraters of bedreërs sal deel kry aan die koninkryk van God nie en so was party van van julle juis ook maar julle julle sondes wat afwas julle is geheilig julle is vrygespreek in die naam van die Here Jesus Christus en deur die Heilige Gees van ons God jy sien my liewe broer syster die Bybel praat klop klip steen hart en nog 'n skrif wat ek so uit die mond uit gaan spreek wat die Here ook vir my gegee het om na daai man na daai vrou toe te bring is Matteus 18 vers 15 tot 17 waar die Here sê as jy 'n probleem het met jou broer gaan praat met hom as hy nie wil hoor nie vat twee of drie getuies saam as hy nog steeds nie wil hoor nie vat hom na die gemeente toe as hy dan nog steeds nie wil hoor nie behandel hom as 'n heiden dit wat die woord van God leer en dan natuurlik ook Vers 21 en 22 waar die Here sê, "Hoeveel keer moet ons mekaar kan vergewe? Self 70 maal 7 moet ons mekaar kan vergief." Jy sien die riglyne van die woord is absoluut daar en jy moet die kanale van die woord volg, dan sal daar vrug gesien word. Maar om 'n lang storie kort te maak, op 'n ounderdag het hulle gebly bid, gebly bid, gebly bid en op 'n ounderdag na 2 jaar, na 2 jaar is hulle amper op pad hof toe. En uh, ek bid vir die Here. Ek sien hierdie dinge is nie reg nie. Die Here wys vir ons. Ek ek bid vir hom. Ek sê Here, as hierdie mense nie met hof toe gaan nie, wys vir hulle. Wys vir hulle Here dat hulle vir uh, Satan bou hulle op, nee. Hy hy hy, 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 hy rig hulle op om tot 'n baie groot val te kom. En weet julle wat die Here openbaar dit? Daar waar hulle hulle advokate goed gaan sien, openbaar dit die Here aan daai advokate dat die Here deur hulle spreek wat hy vir hulle waarsku dat luister, hierdie saake van julle dra nie merite nie. Die die kontrak is reg en ek weet jy almal het kontrak gebreek daar's nie 'n wen daar's nie wenner in hierdie saak nie en op die einde van die dag jy weet wat daar gaan absoluut niks van kom nie hulle en die die vrou kom weer op my pad natuurlik in stikke en trane en emosioneel en ek sê vir haar weet jy wat ek het nog nie gebid vir die Here nie maar ek wil vandag vir jou sê weet jy wat ek sien altyd die positiewe in die negatiewe en ek sê vandag vir jou die Here wil vir jou iets wys die Here wys vir jou jy's op pad noord Maar jy of jy loop noord, maar eintlik wil hy jou oos sê, jy's op die verkeerde rigting en Satan laai jou op. Hy bou jou op om totaal en al tot te val te kom. En weet jy my liewe broer en suster, 'n week later praat sy en haar man met mekaar en hulle praat ook hulle kom op my pad en hulle bid en uh die man kom na my toe. Hy sê, "Weet jy wat?" Hy kan nie hierdie saak verder vat. Jy's 'n klomp geld en weet jy wat jy kan daar instap en jy kan net sowel daar's geen sekerheid dat jy hierdie saak gaan wen nie en hy het dit besit hy en sy vrou. Hulle gaan hierdie saak buite die hof kyk en hulle bel die mense met wie hulle 'n konfrontasie gehad het wat hulle hof toe gaan. Bel hulle daai persoon van daai besigheid of wat ook al en daai persoon sê nee man ons ons praat met mekaar maandag en weet jy wat in 'n kwessie van 'n uur word die saak so bereddering geskit dat hulle gelyk uitstap daar niemand skuld niemand niks behalwe 20000 rand vir regskoste aan die ander party se kant nie my liewe broer en suster dit is hoe die Here werk want op die einde van die dag omdat hulle nie wil geluister het nie het hulle die lewe vir hulle self baie baie moeiliker gemaak verstaan jy hulle het nou 'n 80 of vir 100 of vir 120 120000 rand nok gevat omdat hulle 2 jaar terug nie wil geluister het nie en op die einde van die dag daai 2 jaar terug het die Here vir ons gewys hierdie ding moenie hof toe gaan nie hulle moet buite die hof skik daar sal 'n gelykbreek wees niemand skuld niemand niks nie en weet jy wat hulle het hulle aan die wortel aan die neuselat rond lê wat Satan 'n wortel voor hulle neuse gaan lê het en 2 jaar later stap hulle op dieselfde manier uit wat die Here vir ons gewys het maar daar's 'n 20000 rand verskil vertoon julle en dit is hoe die Here werk soms moet ons mense net luister In die eie ek moet totaal en al in die kas geberre word dat ons doen wat die Here sê, nie wat jy sê of wat ander mense sê of wat Satan sê jy moet doen, wat die Heilige Gees jou natuurlik lei. En dit is dit is 'n absolute groot oorwinning. En wat ek die rede hoekom ek dit vir julle vertel is dat jy dit besef en weet dat partykeer kan jy kan jy 'n maand bid, jy kan 'n jaar bid, jy kan tot 2 jaar bid. Vertel jy, God kan 'n deurbraak bring in een dag, in 'n week, in 'n maand, in 'n jaar en 2 jaar. Maar jou gebede dra krag en jou geloof in daai gebed dra krag, maar God se tyd is nooit te vroeg, nooit te laat, sy tyd is altyd altyd perfek. So wat ek wil leer daardeur is wat die Here vir my gee en ek wil daai skrif vir julle lees. Wat die Here vir my gee om vir julle te lees is Lukas 18, Lukas 18 vers 1 tot 8. Daar sê die Here, julle moet bid sonder om moedeloos te raak. All right, Lukas 18 vers 1 tot 8. Ek gaan dit vir julle lees. Uh sit terug, geniet dit. Uh, ek lees dit vir julle. Lukas 18 vers 1 tot 8. Die gelykenis van die weduwee en die regter. Jesus het vir hulle 'n gelykenis vertel om duidelike duidelik te maak dat 'n mens altyd moet aanhou bid sonder om moedeloos te word. Hy het gesê in 'n sekere stad, in 'n sekere stad was daar 'n regter wat geen eerbied vir God of agting vir 'n mens gehad het nie. En in dieselfde stad Ei 'n weduwee gewoon wat hom herhaarlik kom vra het, doen aan my reg in my saak teen my teenparty. 'n Tyd lank wou hy nie, maar later het hy vir homself gesê: "Vir God het ek wel geen eerbied nie en aan 'n mens steek ek my nie." Maar aangesien hierdie weduwee so aanne om my lastig te val sal ek haar in haar regsaak help. Anders kom klap sy my op die ou end ook nog. Dus sê die Here: "Hoor wat sê die onregverdige regter: Sou hout dan nie aan sy uitverkoning wat dag en nag tot hom roep reg doen nie sal hy hulle lank laat wag ek sê vir julle hy, hy, hy sal hulle help en gou ook maar sal nie een van die mense by sy koms nog geloof op aarde vind hulle sien daar dat daar sê die Here hy sal kom help en hy sal vinnig help en die Here het vinnig gehelp dit was die man en die vrou se keuse gewees om deur Satan mislei te word en die wortel voor die neus te vat want natuurlik luister hulle na die prokureurs en die advokate wat vir hulle sê nee man ons gaan hierdie manne stamp ons gaan geld uit hulle maak hulle gaan klomp geld maar vir daai almal maak geld en as dit op die punt kom en die dag wanneer jy in die hof instap en jy verloor die saak dans hulle naderstens te sien en hulle klom, het 'n klomp geld uitgemaak. En dis ook ek vandag vir julle sê, jy weet die Bybel is vo, is vol vol raad en riglyne en ons moet partytjie net kan luister, luister. Dis wat baie belangrik is. Ek het nou die dag nommer punt uh, nommer 3 'n wonderwerk en 'n uh, geestelike ervaring wat ek beleef net in gebed. 'n Vrou bel my nou die dag op 'n Sondagoggend bebelle hulle vroeg hulle sê weet jy wat hulle sit met 'n probleem hulle kind hulle het hospitaal toe of dokters toe gejaag do, die, die dokter het die kind geondersoek want die kind is koorssag en ek ek dink hy bring op hy's nie gesond nie en weet jy wat toe hulle by die dokters toe sê hierdie kind se blinde darm wil bars hulle moet nou jaag dokters toe hulle moet hospitaal toe jaag op 'n sonoggend en weet jy wat die vrou toe sê dit vir my sê <coughs> besluit ons maar luister hysop ons bid vertay ek glo Al die pat en wonderwerke en ek weet wat God kan doen omdat ek so naby aan die Here lewe en sy krag ken. Vertoon jy vertooi as, as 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 die blinde darm dan moet uitgehaal word dis die Here se wil dan moet dit so gebied, maar ge, gebeur maar gebeur en dat die Here vir Satan toestemming gegee het om op 'n uh, gesondheidbasis daai kind aan te val uh, in sy gesondheid mag die Here se ges, wil geskied ek sal hom natuurlik loof en aanprys in goeie en slegte tye maar wat ek ook vir die Here gebid het dat Satan reg aan 'n autoriteit kom vat wat nie aan hom behoort nie bid ons vir die val van die van die vyand in Jesus Christus se kosbare naam en onthou kinders dit is die roem van God se koninkryk uh, uh, vertooi wat weet 'n kind van sonne kind te so onskuldig en 'n kind val natuurlik onder die saligheid van die ouers En baie belangrik, ek het nie daai gesag getoetheid gevat en baie belangrik, ek het vir die Here gesê Spreuke 18:21 sê die woord het lewe en dood tussen in die mag van die tong en ek het vir die Here gevra in gebed het die ma en die pa Die Here se regverdige regter. Al wat ek vir die Here vra, Here, jy weet of die ma en die pa versatan toestemming gegee het om deel van hulle kind se lewe te wees om hulle kind in gesondheid aan te val, in sy gesondheid. Ja of nee, die Here is die regverdige regter. En op grond van dit vra ek vir die Here dat as dit die Here se wil is en Satan dit korrek vat wat nie aan hom behoort nie dat die Here dit dat totaal en al nietig sal verklaar en dat die Here uh, vir Satan sal verdryf en hom tot te val bring in Jesus Christus se kosbare naam. En tog het ek ook gebid vir die Here en word dat vertooi die Here kan wonderwerke doen ons moet dit bid jy vertooi daar sekerre tye wat ons uit die bootheid moet klim en op die waterloping geloof in die Here vertrou vir wonderwerk ook i buitekant 'n sekerre saak en ek het al so baie van hierdie wonderwerke ervaar en beleef in my lewe. En weet julle, ons het klaargebid, klaar amen gesê. Natuurlik die ma, ook, ek weet die ma weet al twee ouers is Christenkinders van God, maar die vir al die ma ook, lewe baie baie naby aan die Here. En sy het ook gebid. En weet jy wat wonderbaarlik toe hulle by die hospitaal kom, besluit hulle, hulle gaan eers uh, pilletjies gee wat kyk of hulle daai infeksie of wat dit ook al is in die blinde darm kan kan verlig dat hy nie hoef te gaan vir die operasie nie. En weet julle wat ek praat? wat met julle vandag is omtrent ek wil nie veel, ek wonder ek dink is omtrent 'n maand of 2 maande terug en daai kind loop vandag nog met dieselfde blinde darm, geen probleem nie toe die Here daai kind wonderbaarlik genees en dit is dit ervaring beleef ons in Jesus Christus en al die lof en eer kom natuurlik die Here toe baie baie belangrik Nou kom ek nou na die volgende punt toe en dit is 'n vrou se kind wat deur die geloof en gebed genees is. Uh, my liewe broers en susters, julle noudag het nou getuienis geluister ge, en ge, gehoor van uh, ook Michelle wat op my pad kom met 'n baie groot kind van die Here en vertel jy sy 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 gaan ook maar deur baie sterk 'n groot beproewing se verdrukking in haar lewe en weet jy wat sy word in elke aspek van haar lewe gaan sy deur baie baie groot beproewings en verdrukking en sy het op 'n stadium opgeëindig wat ook kind verskriklik siek geword het en sy finansiëel gaan sy deur baie druk haar ouers besigheid oral dit dit sy word in elke afdeling sy's werkloos en <coughs> sy het maar geestelike uitdagings ook en weet julle wat nee hoe sy my bel en ons bid saam vir daai kind en hoe die Here haar lei en versterk om die kind te saaf en te bid vir die kind en hoe die Here daai klein seentjie wonderbaarlik genees dat hy die volgende oggend opgestaan wat het wat dit nooit gelyk het of daai kind ooit siek was nie toe die Here haar gebede vooruit ons gebede verhoor maar iewers vir my uitgestaan het Wat ek graag vandag met julle wil deel, na 'n vroeg die aand met haar gepraat het wat sy ook maar op sak en as gesitte. Dit is nie maklik as jou kind siek is en jy jy het nie regtig fondse nie. Jy het nie 'n inkomste. Jy sit sonder werk. Jy het nie geld om jou kind dokter toe te vat nie. Was daar dadelik op ons. Weet jy, my vrou het ook na my toe en ons het besluit, weet jy wat? Man, daar was 'n stadium wat ons beswyde, weet jy wat? Ons gaan vir R1000 gee. En ons wil vir haar uit ons lewe, uit ons uit ons spaargeld uit 'n R1000 gee. Laat sy net ten minste die kind kan dokter toe vat. Uh weet ons bid vir die kind, maar as die kind by die dokter in kom dat laat sy daardie vrymoedigheid het om te kan gaan. En weet julle wat? Wonderbo wonder het die Here vir ons stil gemaak met die stem van God en vir ons gesê: "Staan terug, me niks gee nie." En weet julle wat? Daardie Here daai klein seentjie wonderbaarlik genees. As ons daai aan vir Michelle byvoorbeeld 1000 rand gegee het. Het sy opgehou bid en sy het klaar besluit sy gaan vroegie oggend ingaan en sy gaan daai kind dokter toe vat en dan sou ons die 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 werke van die Here ons sal die Heilige Gees bedroef gemaak het. Ons sal die werk van die Here teengestaan. Hy kon die Here nie daai wonderbaarlike wonderwerk vir Michelle en haar kind gedoen het nie. En dit is hoe die Here ons lewe. Jy partykeie wil ons self God speel. Partykeie wil ons dinge doen en en, en ons ons gaan buite ons gesag, autoriteit en en weet jy ek so baie geleer. Dis hoekom ek altyd altyd bid vir die Here vir ons geld uitkeer, vir ons help, want die Here weet wat in daai persoon se hart aangaan en die Here wil hê ons moet afhanklik wees van hom. Want hoe meer ons afhanklik is, hoe meer kan sy grootheid en sy heerlikheid daardeur verheerlik word. So dis hoekom ek dit deel vandag om vir julle te sê, as ek daai dag, daai aand geld en gee het, het ons die Heilige Gees bedroef gemaak, ons het die werke van die Heilige Gees teengestaan en die Here kon nie daai werke in menslike lewe en ook in daai ai klein seentjie se lewe gedoen het, en al die lof en eer kom die Here toe en so leer die Here ook een woord een woord gehoorsaamheid maak die Here deel van elke stap elke keuse in jou lewe want dit die wat wat ook gebeur het dat daai volgende dag het een persoon wat daai getuienis van Mesiaag sien het ook uit haar eie uit uh haar rekeningnommer gevra en verhoog finansiëel net ietsie inbetaal sodat hulle kan aanbeweeg. Dis hoe die Here werk. Die Here werk deur mense wat die Here wonderbaarlik sy mag uh uh openbaar en dit is absolute eer en 'n voorreg om hierdie pad saam met die Here te stap en dit maak my werk soveel lekkerder en en ek is die Here ewig daarpa vir die voorreg om natuurlik dit te kan sien. Ja, op die einde van die dag uh, gehoorsaamheid aan die stem van die Heilige Gees is kritiek en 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 baie baie belangrik. Dan wil ek julle vertel van 'n oom wat baie baie naby my hart is. Die oom met uh, is al oor die 80 jaar oud en ook nou uh, weet ons het mekaar op snaakse maniere ontmoet <coughs> en um, Die ouma het ook sonder beleiens gedoen en bevryding en die ouma het regtig in die tyd wat ek hom ken wat die Here my op sy pad gestuur het so naby gegroei en die Here nader gekom aan die Here en op 'n stadieum weet jy kan jy kan jouself dink as jy 80 is dan weet die liggaam het maar sy skede in kwale maar hy eindig op in 'n hospitaal iewers te Mpumalanga Dit's 'n skrikkelike pyn en seer en ongemak in sy lewe en dit is so seer en ongemak dat hy in trane uitbars en die dokter doen toetse en hulle steek hom vol gate vir are en hulle is al oor die show maar hy kry nie Die, hulle kry hulle weet nie wat gaan aan met hom hulle kry nie resultate en hulle kry nie redes hoekom dit hoekom my so pyn en seer het nie hulle het alles gedoen daai dokters en weet jy wat op die einde van die dag daai man in sy pyn in sy seer met trane in sy oë besluit hy roep na die Here op hy op hy bed binne die hospitaal en die Here raak hom bonatuurlik geestelik aan en doen die Here wonderwerk in sy lewe my lieve broer en suster Doof was dit alles 'n geestelike aanslag op sy gesondheid, 'n geestelike aanslag. En hy die Here vertel dat die Here hom sal genees. Laat ek vir julle sê, daai man het daar uitgekom en het 'n getuienis gelewer. Hy sê begin praat daar oor aan sy oë vol trane en so raak hy Hoordes mense, aan net met daai getuienis, net daai woorde wat hy spreek, wat hy vir die Here al die lof en eer gee. En dit is een man wat ek vandag kan sê wat ek gesien groei het in my paar jaar wat ek met hom 'n pad stap en dis vir my absolute eer en 'n voorreg om ook te hoor hoe die Here hierdie tipe getuienisse deur mense doen wonderwerke, hoe dit by mense oor uitkomme wat ons al die lof en eer natuurlik aan die Here gee. Dan wil ek graag gesels My liewe broer en suster, ek het tientalle genesings al van kanker gesien. Ek dink as ek moet praat daaroor, ek sal die hele dag praat, maar ek het nou my in my lewe Groot wonderwerk sê hoe die Here kankerleiers ek het 'n jong seun gehard hier so in Pretoria wat ons ook voor gaan bid het en baie mense het vir hom gebid en hoe die Here daai jong man wonderbaarlik genees het hy is vandag terug in die skool al die lof en eer kom die Here toe sodat ek 'n vrou gehard met borskanker en hoe die Here op die maandag toe sê hulle nee hulle sien knoppe in haar borsste en weet jy wat sy moet gaan vir 'n man ugram Wie jy wat ek net gesê ons bid ons verwerpe weier hierdie aanslag op haar gesondheid en ons het in die selgroep saam gebid die maandag en die woensdag die woensdag toe sy terugkom van daai dokter af toe kry hulle nie 'n knop op haar bord daar's absoluut niks fout met haar net sê gee die Here die eer my liewe broers en susters so kan ek getuienis lewer van hoe die Here kankers genees en dan natuurlik ek het so rukkie terug het ek met 'n vrou gewerk En uh, ek praat vandag met elke boer op 'n plaas of jy in Namibië is en of jy in Botswana is of jy in Suid-Afrika is. Hierdie vrou het op my pad gekom en die Here het my geseën om 'n dis 'n eer en 'n voordeel om saam met haar die pad te stap. Maar om 'n lang storie kort te maak, vertel jy dat daar was verwoede aansla op die plaas waar sy werk en nie net vleeslik nie maar geestelik, geestelik het Ongelukkig baie van ons swart landsgenote is betrokke by oproep van voorvadergeeste rituele en hulle gaan na sangomas en toordokters toe en allerlei heksery en wat dit dit, dit dit kom maar neer die woord leer ons ook in Deuteronomium 18 vers 9 tot 14 jy mag dit nie doen nie maar om 'n lang storie kort te maak Hulle deur golery en todery plaas hulle goed op die plaas, by haar perseel, by haar huis. So, hulle val haar met vervloekings en golery en todery, hulle val haar aan geestelik, maar ook vleeslik. Verstaan, hulle plan hulle goeders om haar perseel op die plaas wat hulle wil haar aanval. Versta jy, hulle wil haar seermaak, hulle wil haar jou moontlik verkrag en haar doodmaak en in haar huis inbreek en, en haar goed steel. En hoe daai vrou op my pad gekom het, my liewe broer en suster, wat ons saam begin beklei het in gebed en geloof. Nie teen die mense onthou die woorde ons moet ons vyande lief hê soos onsself. Seën die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg. En natuurlik bid ek vir hulle siele en ek bid dat God hulle siele sal red, vir hulle vir siele sal red en ons bid vir die val van die vyand in hulle lewens en hoe vertooi omdat ons optree soos Christus ons in die Bybel leer, het het God die mat onder Satan se voete uitgerik. Dat ek vir jou sê, ons het 'n geestelike oorwinning behaal wat Ek ek weet nie of daar's nie genoeg woorde in my hart om vir mense te verduidelik die oorwinning wat ons daai ervaar, ervaar het en nie net geestelik maar ook vleeslik wat die Here totaal en al beheer op daai plaas geneem het en hulle kan maar goed plant as die Here vir jou is kan niks en niemand teen jou wees nie. Verstaan jy? En dis baie belangrik. Ons moet dit ervaar en beleef en ek glo ook in vertrou dat die Here daai getuienis nog op die tafel sal bring op staan vir Jesus en mag die Here se wil ook daar geskied. Maar soos ek vir jou sê, gebed dra baie krag. Dis hoekom ek dit deel met julle en God is natuurlik my get, getuie in die hemel en ek vat volle verantwoordelikheid dit wat ek hier spreek. Ek wys net vandag vir julle daar krag is in gebed en wat ek ervaar en beleef in die werk wat ek vir die Here doen. Ek sien hoe die Here mense beskerm en vertooi jy kan sien die aanslagte met met golery en toderry en van gomas en vervloekings op die plase en lewens wat hulle glo. Daar word allerhande haat en wraak en lewens en onvergewensgesindheid oor hierdie land gespoel en verkondig. En weet jy wat God is die regverdige regter. Dat ek vir jou sê, as hy vir jou is wie kan teen jou wees? En daardie Here vir ons absolute groot oorwinning gegee. Aan hom kom al die lof en eer toe. Nou wil ek graag gesels oor 'n geestelike teenwoordigheid. Uhm um, natuurlik 'n vrou het my gebel in Pretoria en sy bel my een oom en sy sê vir my hulle sit met probleme in hulle huis. Eintlik het sy my die oggend gebel en vir my gesê hulle sit met probleme in Pretoria in die huis. Hulle ag klein seentjie word verskriklik gepla in die nagte. Daar's 'n geestelike manifestasie binne die huis. Vertooi die ligte kom aan, die kasdeure ruk op, die deure gaan oop, daar word, daar word gestap binne die huis. So daar's 'n geestelike beweging binne die huis en hulle het my gevra of As dit moontlik is of ek kan kom help daaroor so, en weet jy my liewe broer, suster, ek het kla bermiddag praat vir God sê ek sal terugkom na haar toe. Ek doen wat die Here sê. Vertou hy dit gaan alles oor gehoorsaamheid. En uh weet jy wat ek het voor die Here voor die bed gaan kniel met die Here gepraat en die Here vir my sê gaan uit. Ek kan wel kom. Die Here sal saam my gaan en ek het in die perseel ingestap in Pretoria in die huis en, en weet julle wat ek het ek het net de, ek het hom tren net gegroet en die Here gaan wys vir my die probleem waar die kind se kamer is en wat wat spesifiek daar gebeur het. En weet julle wat, ek gaan nie regtig dieper ingaan in die saak nie, maar ek het 100% in die vertrek ingestap waar die probleem was, die persoon wat het homself uh, vermoord, selfmoord gepleeg binne daai vertrek, binne daai kamer. En weet julle wat, ek het net gebid wat die Here op my hart kom lê en die Here het die res gedoen. Ek het daar uitgestap en nooit ooit weer was daar molikhede om, die waarheid ek nooit ooit weer van daai mense gehoor nie. Maar weet jy wat, aan God kom al die lof en eer. Doen. Dit is daai tipe ervaring wat ek beleef. Dit was baie keer is dit demone wat wat in 'n huis is of of astrale projeksie of daar's gevalle engele, <coughs> verduye of daar's afgestorwe geeste. Daar's baie Daar nou kan geeste opgeroep wees met satanisme. So daar's daar kan altyd redes wees vir alles en jy gaan dit nooit weet as jy nie met die stem van die Heilige Gees kan praat nie. En daar kom al die lof en eer kom die Here toe wat die Here weer een vir my baie baie groot oorwinning gegee het oor die vyande daar natuurlik in Jesus Christus se naam. Dan die volgende punt wat ek vir julle wil wys. Uh um wohne werk en geestelike ervaar wat ek beleef het is ook 'n deel van die kragtige getuienis van die soutoorlog wat die Here ook daarin getree het selfde probleem binne 'n perseel en 'n huis maar daar was mense wat aan ander gelowe drie man sit in 'n woonstel gebly en hoe die Gees dat hulle daar kom pla het deur die nagte waar die kasdeure die oop gaan en hulle word aan hulle geruk deur die nagte en die ligte gaan aan. Daar was totaal en al 'n gemors en hoe die Here ook daar vir my gestuur het daai kant toe toe die vrou om hulp vra dat ek gaan kyk wat daar aangaan en hoe die Here vir my gelei het om ook my broers saam met my te vat en hoe ons gaan bid dit daar. Weet jy wat? Ek het nie ek het nie gaan bevryding doen daar nie. Die Here het vir my <coughs> opdrag gegee om net getuig om om die, om die om die evangelie van Jesus Christus aan daai mense te verkondig. Twee van hulle was in die boeddisme geloof en een was in die islam gelowe geweest. En daak alles vir hulle verduidelik het en vir hulle vertel het van Jesus Christus en ja, die Koran die dat daai Koran was ah, by die vensters in die deure vasgeslaan bo elke deur, elke venster. Ek het vir hulle sien jy ja, haal dit af en uh, ons vertrou my God, ek het nie myself opgeheem of gedink ek is beter. Ek het net vir die Here gevra dat as dit Sy wil is dat hy vir 7 dae daar vir hulle in daai huis rustigheid en kalmte sal gee. En weet julle wat? Ek het dit gevra aan Jesus Christus as dit die Here se wil is en ek het gestap. En weet julle wat? Vir 7 dae daai mense geslaap soos babatjies binne daai huis. Ehm um, 14 dae het daai mense geslaap soos babatjies in die huis. So die Here het 'n dubbele seën gegee. Daai 15de dag toe kom die lewende hel oor daai mense binne daai perseel en hulle bel me en hulle skree, "Please, kom en help ons." En ek sê vir hulle, "Die Woord sê moenie jou parels vir die varke gooi nie. Ek het vir hulle sê julle moet bekeer, draai, er, erken Jesus as die seun van God, <coughs> as die Christus. Verstaan julle, draai terug na die Here toe en bekeer." En hulle het vasbly glo. Die probleem was in die woonstel gewees. Op 'n of ander van die dag het hulle besluit om uit te trek. Ek het hulle my kaartjie gegee as hulle ooit uh, vir Jesus Christus wil aanneem, kan hulle my bel. Op 'n of ander van die dag, ja, die vrou van die perseel was baie ongelukkig want sy het op 'n kontrak gehard, ook maar, maar afhanklik van die inkomste en ek sê, "Pa, dit is duidelik dat die Here daai mense nie in haar in daai woonstal wil hê nie." Hierdie kontrak, daai kontrak beteken in elk geval absoluut niks vir Satanie. Hy het nie saak met 'n kontrak nie. Dis alles wêreld. Jy kan mos sien die Here wil nie daai mense binne jou perseel hê nie. En weet jy wat? Hulle het hulle, hulle deposito toegesien die kontrak, hulle het uitgetrek <coughs> en toe het ons die vrou gaan help om haar plek skoon te maak. Nie net vleeslik wat ons skoon gemaak het die badens en al die plekke het gelyk soos 'n varkhok maar ook geestelik wat ons sout oorlog gedoen, die plek gesalf het. En weet julle wat toe ons alles klaar gemaak het, het ek vir die Here gebid. Menslik, moontlik het ek alles gedoen wat ek moontlik kan en ek het die Here vertrou en gebid dat die Here vir ons 'n uitkoms sal gee en ook vir daai vroue goeie heerders sal stuur, 'n Christelike kind van die Here. En weet julle wat? Ons het twee die deur gesluit. Ek sal dit nooit vergeet was op die 2 Januarie gewees, 2 die middag sluit ons die deur. 5 <coughs> uur daai middag. 5 uur daai middag. Toe bel mense die vrou aan wie daai woonstel behoort en daai dit was swart mense gewees, 'n man en 'n vrou en hulle twee dogtertjies dink ek gehad en daai man betaal 'n deposito toe en hy gee twee maande se huur vooruit. En weet julle wat? Hier waar ek nou met julle praat, daai mense bly nog steeds in daai plek. Dit is seker 3, 4, 5 jaar terug. So al die lof en eer Kom hierde toe. Ek wil graag sulke goed aan julle uh, identifiseer nie omdat ek die tap op die skouer wil hê nie, omdat ek vandag vir julle wil wys wat die krag is daarin gebed en wat ek ervaar en beleef hier buitekant. En dit weet jy ek het as jy hierdie voice note hoor, weet dat ek God se seën en handoor hierdie voice note het dat ek toestemming het om dit julle te deel. <coughs> ek wil vir julle nog vertel van nog 'n 'n noggewone werk in geestelike ervaaring wat ek in my lewe gehard het. Ek het eendag met 'n man en 'n vrou gepraat op 'n Vrydagoggend. Gan hulle kind, 'n klein babatjie, gaan hy in in totaal en al in 'n verstaan jy hy hy, hy, hy dis amper soos epileptiese aanvalle wat daai kind kry. Hulle jaag met die kind in Limpopo, jag hulle na 'n dokter toe. Hulle vat die kind na 'n dokter toe. Daai dokter weet nie wat dit fout met daai kind nie en hulle besluit toe, luister hierso, hulle jaag vir Pretoria. <coughs> en weet jy hulle Daai aunt Lard bel hulle my. Hulle sê vir my hulle is op pad Petoorie toe. Daar's iets groot fout met hulle babatjie, die kind ruk en manifesteer en uh, dit is epileptiese aanvalle. Hulle weet nie wat fout met die kind. Toe toe weet hulle nog eers dis geestelik nie. Maar hulle jaag toe na 'n baie bekende petoorie weet Pretoriaanse hospitaal toe in Pretoria. En toe hulle daar kom doen hulle ook toets hulle kry nie fout met die kind nie. En weet julle wat, hulle slaap toe op die einde van die dag in die hospitaal en daai oggend vroeg, ek sal dit nooit in my lewe vergeet. Die Saterdagoggend, ek sal nooit vergeet, seker hier by 05:30. Kry ek so 'n droom of 'n visioen wat die Here vir my wys 'n groot slang wat opstaan, 'n brein slang. Sal nooit vergeet en hoe pik daai slang die kind voor op sy kop. Pik die slang die kind op die kop voor. En uh Hierdie jas skrik daar wakker en ek bel daai ouers ek sê vir hulle luister hiersou julle moet kyk daai kind daai babatjie is gepik deur 'n die slang julle moet kyk laat hulle toetse doen laat hulle kyk na daai kind iets is groot groot fout daarsel so. en weet julle wat daai dokter daai almal hulle daai verpleegster hulle loop daai kind deur van van die punte van sy hart tot die punte van sy tone. Hulle kry absoluut absoluut niks fout met daai kind nie. En ek kan onthou hier by Saterdagoggend so 10:00, 11:00 se kant besluit ek luister, ek gaan hospitaal toe en ons gaan die Here vertrou dat die Here daai kind genees. En weet julle wat? Ek kom so ek dink dit was so hier by 10:00, 11:00 se kant by die hospitaal aan. En toe is dit noggie besoektyd nie en ek bel die pa van die kind. Ek sê vir hom man, kry my daaronder. Dan drink ons gou 'n koppie koffie of ons ete. 'n broodjie daaro so, en dan bid ons. En weet julle wat? Ek ek stap in die, in die hospitaal en ek het so rukkie daar gesit en ek vra vir die Here in my gees, in my hart vra ek vir die Here dat die Here vir my wys. Here, wat gaan aan? Jy het vir my hierdie droom, hierdie visioen. Wat is dit? Ek weet nie wat dit is nie. En die Here gee vir my Jesaja 27 vers 1. Jesaja 27 vers 1. Ek lees dit vir julle. Hoor hierdie woord van God. Daardie dag sal die Here sy skerp groot sterk swaard gebruik om die lavente han uh, die die vinnige kronkelinge slang te verslaan en sal hy met 'n hoofletter die monster doodmaak wat in die see is. En dadelik slaat dit vir my daar waar ek sit koffie en koffie drink en eet dat hierdie probleem is nie vleeslik nie. Daar's nou foute met die kind vleeslik. Hierdie is 'n geestelike probleem. En weet julle wat ek en haar pa of ek en sy pa het so bietjie koffie gedrink en eet en ek sê kom ons gaan bid ons vertrou die Here en toe ek in daai saal inkom waar die babatjie is vat ek en die ma en die pa hande en, en ons bid en ek vra vir die Here vir die val van hier vyand hy het my gewys ek sê Here daai slange het hom gepik en die Here moet vir my wys wat dit daar aangegaan en weet jy wat die Here bring daai vyand tot 'n val hy hy uit daai slang verdryf en tot 'n val gebring weet jy wat op 'n ander van die dag dit is ook maar waar die wapenrusting inkom verdaai wat jou sieeling gees beskerm en uh, die ouers het dit nie aangetrek nie en weet julle wat daai tyd het die Here 'n groot pad met my gestap en daai Here daai kind genees daai oggend weet jy wat hulle het nog besit hulle sal die hele dag daar wees en die ma het besit omdat hulle van ver af kom uit Lepopo uit gaan hulle daai Saterdag aand ook slaap en daai Sondagoggend uh, bel sy haar uh, man wat hier by my kom slaap en sy sê weet jy wat kom maar my hierdie kind is absoluut genees daar's da nou fout met die kind en hulle daai sonnige oggend gery en ons terug huis toe en, en dit is uitgesort en ek wil vandag vir julle sê die wone werk kom van die Here af en al die lof en eer kom die Here toe en weer eens sê ek dit om die krag van God, die krag van gebed aan julle te openbaar. Gebed is die senterpunt van jou verhouding met God, baie baie belangrik. Dan is daar nog 'n punt. Ek sê hierdie is die tweede laaste een. Dat God beskerm sy kinders. Nou ek wil vandag vir julle luister baie mooi beligte my hart dat ek wil vandag vir julle praat oor my eie huis dat ek wil vir julle my eie huis het ek uh, um ek plei die bloed van Jesus en ek vra die engele van God om my persoonlik vra dat die Here die muur van vuur om my perseel sal wees en ook vra ek vir engele binne kan die perseel en weet julle wat in die plek waar ek bly en enige persoon wat my ken Kan ek julle uitnooi vandag? Jy kan enige tyd van die nag of dag kan jy kom en voel of my kragdrade van die huis aan. As jy kan kom kyk of 'n alarm binne my huis werk. My liewe broer, suster, ek werk nie met die goed nie. Ek glo nie hierdie goed nie want ek ken God se krag. Ek ken die Here. Ek lewe in hom en hy lewe my en sy wonderbaarlike krag het ek soveel keer in my lewe ervaar en beleef hier buite. En weet julle wat? So vir keer wil Satan deur mense in vlees probeer inbreke te in my perseel. Dan kom hulle nader. Ek het een oggend uitgestap. Ek staan op my stoep. Ek sien, ou oh, ek gebruik hierdie krag dra nie maar ek hierdie perseel, so die goed is daar en ek hou dit maar. Ek sorg daarvoor. Ek kyk dan na maar ek gebruik hierdie goed. Die krag is ook okay, hier aan. Nie, ek, ek gee nie om oor sulke goed. Ek dit dit pla my nie. Ek glo ook nie in die goed nie. Maar ek sien aan die hoek van die erf dat daar's drade oorgegooi. Verstaan jy dat daar probleme daar gekom? Die goed is nie eers aan nie, man. In elk geval, ek ons ons bid, ons vra vir die Here, die Here wys vir my, hulle wil ingekom het, maar hy het ons bewaar en beskerm. En hulle sal hulle voete nie in hierdie perseel en hierdie huis sit nie. En ek wil vandag vir jou sê, my liewe broer, suster, jy moet glo in dit wat jy glo. Jy moet kan glo in dit wat jy glo dat uh uh baie baie belangrik dat Maak dat son jyle voete in jou perseel sit as jy die Here ken, nie, jy moet ook met Godte verhouding en jy moet jy moet gehoorsaam wees aan die Here. Jou jou lewe moet in volle suiwerheid en heiligheid voor die Here wees en vertaai Satan moenie regte oor jou perseel en jou huis hê nie en vertaai ek as jy as jy as die Here jou beskerm, wie kan hier ingaan? Wie kan hier inkom? Maar ek wil vandag vir julle sê, ek glo glad nie aan wapens en alarms en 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 kragdrade en, en veiligheidsmaskepye en kameras nie. Ek glo in God en ek ken hom. Ek ken sy mag en krag en hy beskerm vir my en my huisgesin. En dat ek vir julle een ding sê, dis 'n absolute eer en voorreg om so naby die Here te leef, om te weet jy slaap lekker, hy is in beheer. Hy sorg vir jou. Hy sluimer nie in in hy slaap jy, hy is in beheer. En daar sal nie 'n haar van jou kop af val sonniwil van ons hemelse Vader en dis absoluut absoluut die waarheid. En dis lekker om die Here ook so te ken. Weerens kom alles op gebed neer. Jy bid en jy vra en vir jou sal gegee word. En hoe die Here geeslik, jy moet kan glo in dit wat jy glo. Dit wat jy bid, dit wat jy vra, maar jy moet ook met die Here kan praat met hom 'n verhouding en jy moet sy stem in jou hart kan hoor. In gees moet jy met die Here verhouding hê. He. Dit is baie baie belangrik. My liewe broer en suster, dan gaan ek nog eenetjie nog een geestelike ervaring of wonderwerk wil ek graag met julle deel. En dit is so rukkie terug 'n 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 hierdie tannie wat uh, al 'n lank pad saam met my kom wat ek ook baie liefhet en uh, ons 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 weet ons dra mekaar in gebed en sy ondersteun ook en sy geniet hoe die Here my ook mallei met video's en en briewe en een oggend bel sy vir my hier 'n donderdagoggend en sy is in trane en ek sê tannie wat is fout? Sy sê vir my weet jy Koert ehm um, ek bly in Johannesburg En uh ek het dit man wat in die tuin werk en hy werk lank vir my en hy werk vir my gesin en my families of my kinders en uh ek het vir hom gesê moet vir my iemand saambring wat my kan kom my help binne die perseel binne my huis ek is oud ek kan nie meer buig ek kan nie meer lekker skoon maak nie Ek wil graag hê dat hy vir my iemand sal bring wat betroubaar is, wat sal mooi werk, wat my sal help en ek sal natuurlik betaal. En nou wat outomaties gebeur, die Woensdag toe kom sy nou by die tannie aan en sy werk en hulle doen hulle dinge, hy in die tuin en sy binne die huis. En toe sê hulle nou Woensdag die, die Woensdag aand middag bus stop toe vat, toe sy terugkom van die van die bus stop af, toe sien sy haar telefoon is uit haar handsak uitgesteel. En Titanie is natuurlik in 'n toestand in die Donderdagoggend, dis hoe sy na nou op my pad kom en sy sê vir my, dit is wat gebeur het en ek sê Tannie, dit gaan nou vir jou snaaks klink. Maar weet jy wat, gaan op jou knieë gaan sê vir die Here dankie. En sy vra vir my, maar hoe so? Ek sê, weet jy wat? Ja, jy is 'n Christenkind van God. Jy is veronderstel om die stem van die Here te hoor en jy is veronderstel om vir die Here te gevra het of daai vrou binne jou perseel kom of sy 'n Christen is. Euh sal die Here is dit reg met die Here dat sy inkom sal die Here haar bewaar en beskerm en sy het natuurlik nie na die stem van God geluister nie. Sy het nie vir God gevra nie en outomaties laat sy dan vir wolf en skaap klere binne haar perseel en haar huis in kom. Ek sê gaan op jou knie en sê vir die Here dankie dat hy eerder goed gestel het as wat sy jou keel afgesny het en jou vermoor het. En Sê toe Val, weet jy wat? Kom ons vat hande. En ons bid die woord sê ons moet ons vyande lief hê soos selfs sien die wat jou vervloek en bid vir die wat jou vervolg ek bid ek sê vir kom ons bid vir daai vrou se siel dat God het haar ook geskape sy's heel duidelik in haar siel en gees vasgevang in die bosse gevangenskap van Satan en Satan misbruik haar as 'n vesting om sy vuil werk te doen en ons vra vir die Here dat die Here 'n bonatuurlike wonderwerk in hierdie saak sal doen ons bid vir haar siel ons bid dat die Here haar ook sal red en vir die val van die vyand in haar lewe maar ek vra vir die Here Here ek weet niks vir jou onmoontlik nie. Ek vra Here of dit jou wil is dat Here dat u daai telefoon vir ons sal terugbesorg. Laat dit op wat ook al, wat 'n manier ook al sal terugkom na na die tannie toe. En weet julle wat? Die Donderdag, dit was die Donderdag, die Vrydagoggend ry ons plaas toe op vakansie op verlof en toe ek by die plaas ek stop 11:00 Toe bel die tannie my en sy sê centraal sê sy sê kortie sa my nie glo wat vanoggend gebeur het toe my man wat in die tuin werk toe hy vanoggend uit sy huis uit kom of shack of waar ook al toe toe sien hy daar's 'n sak 'n swart sak en binnekant in daai swart sak daar's die telefoon en hy vat daai foon en hy bringe terug na haar toe ek sê tannie gee die Here die eer gee al die lof en eer vir die Here en ek sê dit vandag vir julle weet julle hoekom sê ek dit vir julle So julle kan begin glo in dit wat julle glo. Dat julle kan besef die, die Here Jesus Christus se hand is uitgesteek vir ieder en elkeen van ons, of jy witbrein of swart is. Ons weet wie die vyand te Satan en sy bose magte en Satan wil hê ons moet mekaar haat en doodmaak en vernietig en mekaar vervloek en sleg sê. En ek sê vandag vir julle, glo in dit wat julle glo. Daar's absoluut afsnit baie baie krag en gebed en ek deel hierdie wonderwerke en hierdie getuienisse en hierdie geestelike ervarings juis om vir julle vandag moed in te spreek en julle op te lig julle geestelik te versterk om regtig hande te vat saam met die Here in 'n pad saam met God te stap dit is so so belangrik ek wil vandag vir julle hierdie is maar net 'n paar van baie geestelike ervarings net 'n paar van hulle van baie geestelike ervarings en wonderwerke wat ek in my lewe beleef het alles gaan net oor geloof gebed en gehoorsaamheid. Dit is dit gaan met geloof gebed en met gehoorsaamheid gekepaard en jy moet vir God, jy moet God se stem kan hoor, jy moet jy moet gehoorsaam wees aan al sy opdragte. Dit is verskriklik belangrik, my liewe broer en suster en ja, ek deel ook vandag 'n paar waardevolle raad En skrifte en wysheid as dit by jou gebedslewe kom. Ek gaan dit ook nou vir julle die skrifte wat die Here op 'n of ander van die dag op my hart kom het om ook met julle te deel. Jy julle kan sien hoe belangrik is gebed vir ons Christene as kinders van God om na Hom te roep virtoe ek kan dit met julle natuurlik deel en ja ek staaf en bevestig ook alles met met skrif in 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 God se woord uit en ek wil vandag sê groei in jou geloof en eh uh, groei in jou gebedslewe eh uh, soms kan mense nie God se stem hoor nie maar hy hoor jou en jy kan praat natuurlik sal God na jou luister als jy vandag net op 'n lekker plek en jy dink jy God het jou versaak en hy het sy rug op jou gedraai moed nooit dink God het jou weggegooi God is baie lief vir jou en hy wil 'n pad na ek saam met jou stap baie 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 belang jy kan praat hy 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 sal hoor wat jy vir hom sê en hy sal jou opgekreetde aanhoor onthou lewe en dood is in die mag van die tong spreuke 18:21 en die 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 Satan weet nie wat binne jou hart aangaan as jy dit nie uit jou mond uitspreek nie. Baie belangrik. Alrite. So, as jy privaat met God praat, as jy goed praat wat niks met niemand te doen het, niks met Satan uit te waaide, praat jy in jou gees en jou hart met God. Maar as jy hardop bid vir die land, vir jou president, vir jouself en jou kinders en jou vrou en jou man en uh, jou werk en jou besighede, as jy vir alles bid, dan al bid jy natuurlik hardop en ook wanneer jy die wapenrigting aantrek. Uh, bid alles wat privaat is, wat niks Satan of sy of, of enige ander persoon te doen dit nie in gees binne jou hart. OK, moet niks by jou mond uitspreek nie, want dan weet Satan wat in jou kop aan gaan. Alles wat alles wat wel nie uh, privaat is nie, wat wat nie privaat kan jy hardop uit jou mond uitspreek terwyl jy bid. Soos byvoorbeeld as jy die wapenrusting aantrek, maar spreek altyd, my liewe broer en suster, daar's soveel krag in jou woorde. Lewe en dood is in die mag van die tong, nê? Nee, spreek altyd lewe, seën en vrug uit jou mond uit. Dis baie belangrik. 'n Mens se liggaam onthou altyd, 'n mens se liggaam bestaan uit 'n siel, gees en vleesheid en God kan enige siekte, kwaal of gebrek genees. Onthou dit altyd. Enige siekte, gebrek en kwaal. Jakobus 5 vers 15-16 sê die Here as ons ons sondes tussen mekaar bely, sal ons genees word van luslikdes en vergewe word van al ons sondes. En onthou God kan altyd, hy kan geestelik, vleeslik en verstandig genees. Alrite, so ons moet doen wat die woord sê. Nog eens skrif 1 Petrus 2:24 laat deër, Jesus se wonde aan die kruis is ons genees. Sta aan op daai geneesing. God kan jou geestelik, vleeslik, verstandig genees. Jesus het jits die vloek aan die kruis geword sodat ons elke seën en belofte van God kan ontvang. Maar ons moet Die aangesig van die Here gaan opsoek. Dit is so belangrik. My liewe broers en susters, God is totaal en al in beheer van alles. Uh die, die kyk na die Farao in Egipte. Vertel jy de, as jy as jy kyk na die Farao in Egipte, hy was nie eers 'n Christen gewees nie. Hy het nie geglo in Jesus Christus nie. Hy het nie geglo in God nie. <coughs> en tog het die Here sy hart versag of sy hart verhard. Die Here ek wou amper sy kat en muis met hom gespeel. Vertel hom ho hoe kom dit gebeur sodat die Here op die einde van die dag bo alles is? verheerlik geword het daardeur baie baie belang. God is in beheer van alles, goed en sleg, Satan, alles. Hy God is in beheer van alles. Die woord sê niemand sal iets op aarde kan doen as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie. Baie baie belangrik. So maak nie sa niks en niemand sal iets op aarde kan doen as dit nie uit die hemel uit. God is in beheer. Vertou dit is baie belangrik. Onthou ge, gebed en oorloofvoering kan ook oor telefoon geskied. Uh, Vertou jy sonneblynse bevryding kan reg oor die wêreld geskied onthou, onthou net die, die dit is nie kort Jordaan wat iemand vry maak nie dit is die heilige gees wat mense vry maak vertooi of ek bevryding doen op iemand in Amerika dis nie ek ek is maar net die instrumente en in die Here lei my om daai persoon uh, te laat bely verlos en verlossing vry te maak en ek bid en gebed en dit is die heilige gees wat daai persoon siel gees en vlees suiwer en genesing gesond maak en verandering in sy lewe bring dit is dis baie baie belangrik onthou gebed dra baie baie krag want die woord sê in 1 Korintië 4:20 dat God se koninkryk is nie 'n koninkryk van praat nie dit is immer van krag vertaal jy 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 moet krag dra in jou geloof het help hy ons gaan kerk toe is dis elke sonoggieselfde ou ritueelkie en ons gaan dan en daar's absoluut geen krag in ons geloof daar's geen krag in ons gebedslewe nie die, die, die Here wil 'n verhouding met ons hê en die Here is lief vir ons en die Here wil wonderwerke doen maar ons moet getrou en gehoorsaam wees aan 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 sy woord en luister wat hy vir ons sê vertel hy daar's nog 'n skrif wat die Here vir my gee luister hierdie fantastiese skrif Hoor hierop so baie kere fooi dat jy bid en jy bid teen mure vas. God verhoor nie jou gebede nie. Maar my liewe broers en susters, hier gee die Here vir my skrifwoord, hoekom nie? Verdaai luister mooi. Luister mooi. Johannes 9 gee die Here vir my Johannes 9 vers 31. Johannes 9 vers 31. Ek lees dit vir julle. Luister mooi. Ons weet dat God nie na sondaars luister nie. Maar as iemand vir hom ontsag het en doen wat hy wil hê, Luister God na nou. hom. Oral, uit die so Bybel aan, as jy in sonde lewe, jy het nog nooit sondebelywens op bevryding gedoen nie. Vertel jy jy in sonde jy het nog nooit sondebelywens gedoen nie. Nou, jy kan nie verwag God moet jou gebed verhoor terwyl jy in sonde lewe en volha, volhard in sonde en jy doen nie wat die Bybel sê nie. Vertel jy jy moet gaan vir sondebelywens jy moet bevrying ontvang dat jy 2 Korintiërs 7 vers 1 dat jy geestelik en vleeslik gesuiwering geheilig word uh, van enige regte wat Satan in sy bose koninkry oor jou lewe kan hê. Hier's nog 'n skrif wat dit staaf en bevettig. 1 Petrus 3, 1 Petrus 3 wat die Here vir my gee. 1 Petrus 3 vers 12. Die Here sorg, ek lees dit vir julle, die Here sorg vir die opregters, op opregtes en luister na hulle hulpgeroep, maar hy tree op teen die wat kwaad doen. Ek sien my liewe broers en susters, die Bybel van God praat klip klipsteen hart en die Bybel gee vir ons die regte leiding. God verhoor nie die gebed van 'n sondaar nie, maar wel van 'n regverdige. Jy jy moet eh, siel gees se vlees gesuiwering gehoedig. Jy moet in suiwerheid en heiligheid voor God kan lewe en hom lief hê en die Bybel gehoorsaam. Die woord sê as jy die Here jou God lief hê, as jy Jesus Christus waarlik liefhet, sê hy sy woorde gehoorsaam. Dis baie belangrik. So ek wil vandag vir jou aanbeveel en bemoedig om te bid vir jou kinders, bid vir jou gesin, jou familie, jou vriende, vriendinne, bid vir jou regering, bid vir jou land. Ek wil jou aan aanmoedig om te bid vir besigheidstransaksies of geleenthede soos Vertel jy jy hoor so baie Christene en gemaak hulle 'n sop kombuis oop. <coughs> en na 'n jaar dan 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 is daar geen vrug en seën in die werk wat hulle doen. En hulle het al hulle geld ingestoot in 'n sop kombuis. Hulle gee die hele wêreld kos, maar hulle is ongelukkig. Hulle kry nie ondersteuning nie. Niemand help hulle. Nou is hulle kwaad vir alles en almal. Hulle is tot kwaad vir God ook. En weet jy wat op biete oude van die dag Alwaar die Here vir so 'n persoon gaan sê as hy opgetrede het te God het hom nie opdrag gegee nie. Alwaar die Here vir hom gesê, maar ek het jou nooit opdrag gegee nie. Jy sien baie kere omdat ons Christenkinders van die Here is, raak ons oërywerig en ons gaan doen dinge in die naam van die Here omdat ons Christene ons ons gaan doen dinge in die naam van die Here sonder dat God vir ons opdragte gee en natuurlik gaan Satan dit uitbuit natuurlik. So baie wel eintlik wat ek wil vir jou sê, wat jy ook al doen as Christenkind van God, moenie ooit oorërywerig oor raak nie en kry natuurlik al jou opdragte van die Here af. Dit is baie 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 belangrik. Daardie jy gaan kwaad wees vir God as God in elk geval nooit vir jou die opdrag gegee het nie. Jy flous jouself en jy maak die lewe vir jou net baie baie moeilik wat dit aanbetref. Ek wil vandag vir julle sê dat gebed Die ervaring wat ek het van 2013 af wat my hele bedieningswêreld, my bedieningswerk wat ek vir Here doen, die senterpunt is gebed. Klaar, dis die fondament van my bediening. Van staan op vir Jesus en gebed is die direkte kanaal of kontakpunt wat ons tussen ons en die Here het. Definitief, jy maak jou oortoe, jy begin bid en God is in beheer. Jy moet net glo in dit wat jy glo en bid met geloof. Baie baie belangrik en dan Ofdát jy kan geestelike oorlogvoering gebed, bid herhaarlik vir sake, soos byvoorbeeld vir jou man of vir jou vrou en jou kinders, selfs <coughs> vir jou werk of vir jou besighede of vir, vir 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 baie groot finansiële besluite. Hier het ek julle gewys dat bytelke kan jy tot 'n jaar bid, jy kan tot 2 jaar bid. As jy bly bid, dan kan jy die dag wanneer Jesus Christus afkom kan nie dit vermis te sê Here, maar ek het gebid oor hierdie saak. Ek het ek het dit voor jou voete gelê, nie vir een dag nie, ook nie vir een week nie. Ek het vir 'n jaar aan een gebid vir hierdie saak en ek het jou vertrou dat jy my sal stuur, dat jy my in die hand sal lê en my sal versterk en vat waar jy my wil hê. En dis baie baie belangrik. Jy onthou geesteoorfoen waar jy bid, wat jy teen die vyand bid, teen die aanvalle van die bose. Dis alles geestelike oorlogvoering wat jy na, natuurlik in gebed doen. Dit is waar die oorlog, die oorlogveld is die geeste is reg in my liewe broers en susters en as jy bid veral as jy vir iemand bid wat vasgevang is in die bose gevangenskap van Satan natuurlik gaan Satan op sy agtervoete spring en hy gaan jou aanval hy gaan mense uitstuur om jou aan te val definitief dan baie baie belangrik uh uh dat ehm um, die mees belangrikste eienskap van gebed is my liewe broer sister luister hierdie is baie baie belangrik luister mooi die die mees belangrikste eienskap van gebed is bid dat God se wil sou geskied. Alraai bid altyd. Maak nie saak wat jy bid nie. Sê Here, laat jou wil geskied, nie my wil nie, nie Satan se wil nie, nie mense se wil of enige ander mense se wil. Mag jou perfekte wil en dit wat ek nou gebid het, mag jou wil geskied in Jesus Christus se kosbare naam. Amen. Vertel jy dat Jesus Christus ons dit kom leer? Hy kan dit nou nie self fisies lees nie, maar jy kan dit gaan lees wat Jesus ons dit kom leer in Mattheus 26, Mattheus 26 vers 39, 42 en 44 wat hy in die tuin van Getsemane die hele tyd vir die Here vra het om hy lydensbeker weg te vat, man, nie dat sy wil sou gekietie, maar die Here se wil dat die Here se wil sou geskied. En drie keer het hy daai gebed gebid en nog steeds het die Here se wil geskied. Dis baie baie belangrik dat ons altyd dit dis 'n teken van respek om te sê Here, die bal sien u hande mag u wil skiet. U kan nie die jong man genees, maar ek sal u nog steeds natuurlik loof en en prys. En die bal is in u hand. U wil kan natuurlik geskiet. Baie baie belangrik. Hierdie het baie belangrike riglyne wat ek ook vir julle gee oor gebed. En dan gaan ons verder aan ehm um, loof en prys die Here <coughs> in goeie en in slegte tye. Alrite, hoor nou wat ek vir jou sê. Partyke gaan jy bid vir iemand wat byvoorbeeld siekte het en Verton jy ja, daai persoon nie die dieper vlakke van die geestesrikelom ken en wat die Here ons kom leer het nie, dan gaan jy bly bid en bly bid en baie kere verloor daai persoon op 'n of ander van die dag sy lewe. Maar weet jy wat, solank die Here daai persoon die Here Jesus Christus aangeneem het as sy verlosser en saligmaker, is dit belangrik dat jy in geloof sterk staan, dat jy het saam die pad gestap. Dit is nie altyd lekker om as jy as jy bid vir iets en jy kry dit nie altyd so nie. Wat dinge nie altyd so werk nie. Ek bedoel ek het baie geliefdes in my lewe gehad wat ek skrikklik voor lief was wat naby aan my hart is op 'n ander van die dag Dan verloor hulle hulle lewe aan kanker en dan vra ek vir die Here, Here maar ek het so gebid en u vertrou dan weet die Here vir my maar kort om onthou ek kan geeslik genees en ek kan vleeslik genees, ek kan verstandelik genees. Daai spesifieke persoon het miskien nooit die binnekant van 'n kerk geken nie. Daai persoon het nooit kerk toe gegaan, daai persoon was nooit 'n gelowige nie. En weet jy wat jou gebed wat jy daai persoon bedien het, daai persoon nader aan die Here gebring, wat jy toffal daai persoon gebid het al, het hy of sy soveel foute gemaak. Daai gebed en daai man of daai vrou gedra en dit het die deurbraak ge, ge, gebring dat hulle geesteslewe regkom dat hulle geestelik gered word. En weet jy, dan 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 verstaan ek dat die Here se plan eh, baie dieper is as wat ons gewoenlik ken. Ons gaan sit baie keer so vinnig op sak en as en ons maak ons eie gevolgtrekkings en ons is so negatief oor alles en God se plan is absoluut absoluut groot en natuurlik moet ons die Here kan loof en prys in goeie en slegte tye. In die Skrifte wat die Here daar vir my gegee het Ek s'op kook 3 vers 17 en 18. Vertoon jy Habakuk 3 3 vers 17 en 18. Job 2 vers 19 en 10 en dan Prediker 7 vers 14. Ek lees dit gou vir julle. Habakuk 3 17 en 18. Ek lees dit vir julle. Alsou die vrye boom nie bot nie en daar geen drywe aan die wingerde wees nie. Alsou die olyfoois misluk. In die lande geen oes lewer nie al sou daar geen kleinvee in die kampe meer wees nie en die beeskraal is sonder beeste wees nog tans sal ek in die Here jubel sal ek juig aan God my redder. Is dit nie 'n fantastiese skrifie so da ook ons moet die Here kan loof eer en prys natuurlik in goeie en in slegte tye dan die ander skrifie Job 2 vers 9 en 10 hoor die woord van God luister mooi. Uh, en sy dit is Job se vrou wat hy praat en sy vrou het vir hom gesê bly jy nog steeds vroom hy het mos op sak en as opgeëindig vervloek god en sterf vers 10 toe sê hy vir haar jy praat nou soos 'n vroumens sonder verstand as ons die goeie van god aan van god aanvaar moet ons nie ook die slegte aanvaar nie Onder alles het Job met geen woord gesondig. Hier sien sy vrou wil hom mislei het en hy het vir haar eindelik gesê, "Weet jy wat? Ons sal nou die goedheid van God kan vaar moet dat die Here dan mos kan loof vir dit ook, net soos ons hom kan loof en prys vir die slegte ook." Wat vir my uitstaan is 'n fantastiese skrif daai wat jou baie positief natuurlik inspireer en dan nog 'n skriffie wat die Here vir my gee is 'n Prediker 7 Prediker 7:1 wat die Here vir my gee ver 14 Hoor die woord van die Here Spreuke 7:14 Wees bly op die dag van voorspoed en as daar 'n dag van teëspoed kom sien dit so Soos die een het God ook die ander gegee sodat die mense nie sal weet wat vir hom voorlê nie. Is dit nie wonderlik? Hyso God slegte en goeie dinge kom op jou pad. Ons almal op beproewing se verdrukking en ons moet die Here kan loof eerder en prys in goeie en slegte tye. Vertou, onthou net, herinner God aan sy beloftes. My liewe broers en susters, Dit is so so belangrik. Herinner God aan sy beloftes. Dit wat die woord ons leer en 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 vra verwagte op die mure in jou lewe, jou gesin, jou besigheid, jou werk, jou kar. Vra verwagte op die mure in jou grondgebied. Daag jy die Here vir my Jesaja 62 vers 2. Hoor die woord van die Here. Ek het wagte op jou mure uitgesit, Jerusalem. Hulle sal dag en nag roep. Julle wat die Here aan sy beloftes moet herinner, hoor hysop. Julle moenie stil bly net. All right, is dit nie 'n kookwaterskrif nie. Ek weet jy wat, dit is vir my ek geniet dit om sulke woorde te lees. Dit is so inspirerend wat die Here ons net terugbring en ons besef wat 'n gesag en 'n autoriteit ons het in Jesus Christus se kosbare naam. En dan baie belangrik, hoe hierdie se god haat roofe misdaad. As ons sien hoe gaan dit in ons land? Hoe gaan dit in hierdie wêreld? Hoe gaan dit in Suid-Afrika? kyk gou laiket hier buitekant hoor die woord van die Here God haat roofe misdaat en hy gee vir my skrif Jesaja 61 vers 8 ek is die Here ek het die reg lief Ek haat roof en misdaad. In my trou sal ek my volk gee wat ek beloof het. Ek sal 'n ewige verbond met hulle sluit. Jy sien my liewe broers en susters, die verbond is klaar gesluit. Ons moet dit gryp na die genade van die Here Jesus Christus. Ons moet begin gryp na die krag van God. Ons moet begin glo in dit wat ons glo. Dis wat die Here van ons verwag. Ons moet ons begin ons koppe lig in hierdie wêreld en die, die oë kyk. Dis verskriklik, verskriklik belangrik nog 'n baie belangrike riglyn wat die Here vir my gee en so groei ons natuurlik in ons verhouding met God is natuurlik eh uh, uh, Daniel 2 Daniel 2 vers 17 eh uh, Daniel 2 vers 17 en ja tot 19 ek lees dit vir julle daarna as Daniel hy toe en het hy vir sy vriende Hanaja Mishaal in Assaria vertel wat aan die gang is en hulle gevra om die God van die hemel om genade te smeek oor die geheim van die droom sodat Daniël en sy vriende nie saam met die ander koninklikes raadgewers doodgemaak sou word nou luister mooi Toe is die geheim aan Daniël geopenbaar in 'n nagtelike visioen en Daniël het, het en die God van die hemel geprys. Nou wat die Here daar vir ons deur hierdie skrif vir my gegee het, is om vir julle te leer hoe belangrik is dit om saam te bid, om die Here te vertrou vir deurbal. Watter probleme het ons in ons land? Hier is soveel uitdagings in ons land en geestelike manifestasies en ons mense so siek, maar ons moet begin Hierstel sikos mense moet begin die Here nader roep en die Here begin vertrou dat die Here natuurlik aan ons sal openbaar wat hy van ons verwag dit is kritiek dit is skrikkelik verskriklik belangrik my liewe broers en susters daar die Here ook vir my belangrike riglyne vir gebed Dit is natuurlik Matteus se vers 15 vers 5 tot 15 dit kom ook neer op ons se Vader wat die Here vir ons die basis van gebed kom leer wat hy van ons verwag dat hy ons leer bid en wat alles behels wat alles daarom gaan om nie van Wie jy vat om 'n Christen te wees dat jy kan nie die in die strate rondstap en 'n show and shine van alles maak sodat almal jou kan sien nie. Vertel jy dit gaan oor om nederig te bring, sagmoedig te bly. En dit ek vandag vir jou sê jy kan vas. Jy kan bid dat die roek uit jou uit die aardbol uitstap. As, die, as jy bid vir 'n sekere rigting, jy bid vir noord en God het eintlik 'n plan vir oos, dan gaan jy teen Vertel jy dan gaan nie vrug en seën op jou gebed wees nie. Jy moet jy moet optree. Vertel jy dis soos bevryding. Dat die Here my nie opdrag gegee het om bevryding op iemand te doen nie, dan doen ek dit nie. Wat al doen ek dit al is dit my eie wil ek kan maar bid en vas vir daai persoon wat uit my ore uit trek as dit nie die Here se wil is dat ek daai persoon bedien nie as die Here daai persoon nie ontvanklik maak of oortuig deur die krag van die Heilige Gees nie gaan ek teen mure vasbraak gaan absoluut geen vrug en seën oor daai bevryding wees nie dis dis dit is wat belangrik is die Here gee vir ons die basiese die basiese belangrike riglyne in die woord om nederig en sagmoedig te wees en stil op jou plek te wees en op te tree wanneer hy natuurlik die opdrag gee en natuurlik die onsse Vader dit is nou natuurlik die basis van gebed waarop jy bou dit is baie baie belangrik en dan vertooi vir God verhoor gebed baie baie belangrik Matteus 7 vers 7 tot 12 ek lees dit vir julle Matteus 7 vers 7 tot 12 vra en vir julle sal gegee word soek en julle sal kry klop en vir julle sal oopgemaak word want elkeen wat vra ontvang en elkeen wat soek kry en vir elkeen wat klop sal oopgemaak word wat 'n mens onder julle sal vir sy seune klip gee as hy vra vir brood of vir brood vra of vir slang as hy vir vis vra as julle wat sleg is dan weet hom vir julle kinders goeie dinge te gee hoe veel te meer sal hulle leefare wat in die hemel is goeie gawes gee aan die wat dit uh, van hom vra Alles wat jy wil hê dat die mense aan julle moet doen, moet julle ook aan hulle doen. Baie belang wat jy wil hê ander mense moet aan jou doen, doen dit aan hulle ook. Verstall jy moet nie aan 'n ander mens doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie. Dit is tot waarop dit neerkom in die wet en die profete. Baie belangrike skrif, 'n baie goeie basis om te lewe en jou lewe te bou is om respek te hê vir ander. Baie baie belangrik en dan jou autoriteit en gebed natuurlik <coughs> wat wat die Here sê en sy woord die volgende Matteus 18 uh uh, uh ja Matteus 12 vers 18 tot 20 hoor die woord van die Here is vir my so 'n kragtige kragtige skrif hierdie um, ek lees dit vir julle ehm um, ja om net seker maak as Matteus 18 vers 18 tot 20 uh, daar staan geskrywe dit verseker ek julle Wat julle ook al op aarde toesluit, sal in die hemel toegesluit bly, en wat julle ook al op op aarde oopsluit, sal in die hemel oopgesluit bly. Luister mooi. Verder verseker ek julle, as twee van julle op die aarde oor enige saak saamstem en daaroor bid, sal my Vader wat in die hemel is, hulle dit laat kry. Want waar twee of drie in my naam is, daar sal, daar is ek. By alle nou baie belangrik kan oor die gesag en het, die autoriteit wat Christen kinders van God het veral as dit by die uitdryf van demone kom en in sondebeleining is en ons moet natuurlik gehoorsaam wees. Die krag van Christene om mekaar by mekaar het 'n absolute groot impak uh op die wêreld hier buite kan definitief. Die geestelike aspek is so groot as ons hande vat en saam staan mekaar ondersteun. Onthou, jy kan bid wat jy wil. Maar jy kan nie net maak wat jy wil nie. Baie belang, jy kan jy kan bid en doen wat jy kan jy kan bid wat jy wil bid, maar jy kan nie net maak wat jy wil nie. Kry alle opdragte van die Here af. Verstaan jy? Luister na die stem van die Heilige Gees. Dit is verskriklik, dit is kritiek en so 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 belangrik. Dit dit is baie baie belangrik. En dan gee die Here ook vir my Matteus 21 vers 22. Luister hierso. Dit is 'n fantastiese skriffie wat die Here ook vir my gee, Matteus 21 vers 22. As jy geloof fy jy alles ontvang wat jy in gebed vra. Vertooi dit. Dit staan in die Bybel om die boek vol te maak. Dit is die woord van God wat deur die Heilige Gees geïnspireer is. So alles wat jy glo en dit wat jy vra en jy sal dit natuurlik ontvang, maar dan moet jou lewe regwees want God verhoor nie gebed van 'n sondaar, verhoor die gebed van 'n regverdige en dit gaan nie oor ek wil 'n BMW ry en ek wil 'n dubbelstory huis hê, weet ek, 'n drie verdiepings huis hê en ek wil meer geld hê. Vertooi, dit is dit wêreldse goed daai. Dit gaan oor vir die Here as jy jouself verloon gaan alles oor die bruid van Jesus hoor een liggaam van Christus en die Here weet wat jy nodig het. Hy weet wat wil jy vra nog voor jy gevra het, want hy is God en hy is natuurlik in beheer. Baie baie belangrik. My liewe boetie en sussie, en dan nog 'n skriffie wat die Here vir my gee, is wat hy vir ons sê, bid in die naam van Jesus. Bid in die naam van Jesus en jy sal ontvang. 'n Kritieke skrif wat die Here op my hart kom, dit is Johannes 16, Johannes 16:23 en 24. Ek lees dit vir julle. Daardie dag sal julle nie meer vra aan my stel nie. Dis verseker ek julle. Wat julle die Vader ook al in my naam sal bid, sal hy vir julle gee. Tot nou toe het julle nog nie in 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 my naam gebid nie. Bid en jy sal ontvang sodat jy 'n blyskap volkome kan wees. So daar gee die Here die gesag en autoriteit om in sy naam en in die naam van Jesus Christus natuurlik te kan bid. Dit is dit is kritiek en baie belangrik. Daar's baie baie krag in die naam van Hom. Dat ek vir julle sê die naam van Jesus is soos een groot tsunami. Geen bose mag kan daar teen staan nie. Ek werk daarmee. Ek ken die krag van God. Dat ek vir julle sê daar's absoluut geen bose mag kan daar teen staan nie. My liewe broer en suster, drink al die koppie koffie ai daai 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 kopie tee kryf vir jou nog 'n koeraai ek is amper klaar ek is hier op die einde en uh, dan maak ons klaar en uh, ek vertrou dat die Here die woord sal sien die saad wat in jou hart geplant word ons gaan aan my liewe broer en suster ons gaan aan en um, dan sien die Here ook luister baie baie mooi ek is amper klaar Leeste na die woord wat die Here vir ons opdrag gee om te volharding gebed. In sy woord staaf en bevestig dat die Here gee vir my drie skrifte om dit met julle te staaf en te bevestig. Want die Here vir ons sê volharde gebed, volharde gebed, volharde gebed, moenie moed opgee nie, moenie ophou nie. Die eerte die, die eerste skrif wat die Here vir my gee is Handelinge 1 vers 14. Handelinge 1 vers 14. Hoor die woord van die Here. Hulle het almal eensgesind volhard in die gebed saam met 'n aantal vroue onder wie ook Maria die moeder van Jesus, sy broers was ook by. Weerheen dit kom oor die woord volhard volharding gebed. Dit is verskriklik, verskriklik belangrik. Nog geskryf wat die Here vir my gegee het wat op volharding in gebed te deurkom is. Romeine 12 vers 12, Romeine 12 vers 12. Ek lees dit vir julle. Verbly julle in die hoop. Staan vas in verdrukking en baie belangrik volhard in gebed. Volharde gebed. Dit is vir die Here belangrik dat hierdie skrifwoord hart en duielik uitkom. En dan nog 'n skrif wat die Here vir my gee, Kolossense 4 vers 2 tot 4. Kolossense 4 vers 2 tot 4. Hoor die woord van die Here. Volhard in die gebed. Volhard in die gebed. Wees daarby waaksaam en dankbaar en bidter uh, te gelyketyd ook vir ons. Bid dat God vir ons 'n deur vir die woord oopmaak sodat ons die geheimenisse van Christus kan verkondig waarvoor ek hier gevange uh, sit. Bid dat ek dit duidelik sal verkondig soos dit my opgelê is. Vertel hoe belangrik dit om te bid, om te volharde gebed, weer eens kom daai woorde af wat die Here wil hê ek moet dit hart en duidelik aan julle daelik maak volharding gebed dan die volgende opdrag wat die Here sterk op my hart gelê het is bid vir mekaar bid vir mekaar ek gee vir julle die skrifte wat die Here vir my gee bid vir mekaar ons moet bid en sisters, en vir ons medebroers en susters in die een ligga van Christus bid vir mekaar ek lees vir julle die woord nou die eerste skrifgie wat die Here vir my gee oor bid vir mekaar is Handelinge 6 Handelinge 6 vers 5 tot 6 Handelinge 6 vers 5 tot 6 ek lees dit vir julle Die voorstel het by al die gelowiges byvaal gevind en hulle het Stefanus gekies, 'n man met vaste geloof en vol van die Heilige Gees en verder Filippus, Progerus, Nikanor, Timon, Parmenas en Nicolaas wat van Antiochië afkomstig was en van tevore uit die heidendom tot die Jodedom oorgegaan het. Luister mooi. Die gelowiges het hulle voor die apostels gebring en die het vir hulle gebid en hulle die hande opgelê. So bid vir mekaar. Bid vir mekaar. Dit is verskriklik belangrik. Handelinge 12 vers 5 gee die Here vir my. Handelinge 12 vers 5. So is hy dan in die tronk bewaak, maar die gemeente het aanhoudend vir hom tot God gebid. Weerens, dis die skrifte wat die Here vir my gee, bid vir mekaar. Dit is belangrik. Handel, handelinge 14:23. Handelinge 14:23 gee die Here vir my en elke gemeente het hulle ouderlinge gekies. Nadat die gemeente gebid en gevas het, het hulle die apostels hulle opgedra aan het het het, het die apostels hulle opgedra aan die Here in wie hulle nou geglo het. Baie belang, so weerens bid vir mekaar, dra mekaar op in gebed. Dis verskriklik, verskriklike belangrike skrifte skriftie dan weer eens Kolossense eh uh, 4 Kolossense 4 eh uh, vers uh, vers eh uh, uh, 3 of uh, vers 2 tot uh, tot 4 Kolossense 4 vers 2 tot 4 volhard in die gebed wees daarby waaksaam en dankbaar en bid ter gelyker tyd ook vir ons bid vir mekaar dit te, bitter gelyker tyd ook vir ons bid dat God vir ons deur die deur vir die woord oopmaak sodat ons die geheimenisse van Christus kan verkondig waarvoor ek hierdie hier gevangenes uh, uh, gevange sit bid dat ek dit duidelik sal verkondig soos dit my opgelê word. Jy sien my liewe broers en susters, weer eens, bid vir mekaar. Dit is vir die Here so belangrik. Dis die boodskap wat moet uitgaan. Ons moet begin bid as Christenkinders vir mekaar. Dan die ander skrif wat die Here vir my gee, 2 Tessalonisense 3 vers 1 en 2. Hoor die woord van die Here. Verder broers, bid vir ons sodat die woord van die Here vanaand mag versprei en oral in eer gehou mag word soos by julle. Bid ook dat ons van verkeerde en slegte mense verlos word, want nie almal is gelowiges uh, nie. Jy sien my liewe broer, suster, bid vir mekaar. Dit is waaroor dit kom. Dit is die wat die boodskap wat die Here vir my gee. Bid vir mekaar, jy weet. Ons is deel van die een liggaam van Christus. 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Ons is deel van die een liggaam van Christus, 'n geestelike liggaam en die gees is reëel en baie belang. Almal wat die Heilige Gees ontvang, word deel van die een liggaam van Christus. Uh, dit word ook die breudit van Jesus genoem. Ek noem dit die geestelike volk van God wat enige persoon kan deel word van daai liggaam of hy wit, pink, pers of swart is of hy Afrikaans, Engels, Noord-Suid-Toe of Zulu praat of in Amerika bly of in Israel bly en of hy Suid-Afrika of Engeland bly, almal is welkom wat Jesus Christus aanneem as hulle verlosser en saligmaker. Hulle kan deel word van die een liggaam van Christus en die woord sê Art en duilik 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 dat die hand kan nie die voet verwerp nie en ook nie die oë oor, oor die neus nie. Versta jy wat ons is deel van 'n liggaam om 'n Christen te wees is nie 'n one man show nie. En as jy jouself verloon, is dit gaan dit alles oor die Here en oor sy koninkryk. Versta jy baie baie belangrik, ons moet eensgesind wees. Daar moet nie verdeeldheid tussen ons wees nie. Baie belangrik, 1 Korintiërs 12:26 sê die woord as een lid ly As een dit lê, lê almal saam, baie baie belangrik. Alright. So vertooi as jy as een Christen pak sake kry, ons almal pak sake. As een verheilig word, dan is ons almal bly. En dis wat vir die Here belangrik is dat ons sal begin as 'n eenheid te verenig en saam beweeg. Dis die Here, dit is vir die Here baie baie belangrik. Nou Uh, nie deur Jesus Christus het alleen beweeg my liewe broer en suster hy 12 disippels gehad wat saam met hom beweeg en om 'n Christen te wees natuurlik nie 'n one man, man shownie en baie belangrik die Heilige Gees luister hysou die Heilige Gees gee die opdragte die Heilige Gees gee die opdragte en daar gee die Here vir my natuurlik Handelinge 13 ek lees vir julle Handelinge 13 vers 2 en 3 hoor die woord van die Here dit is 'n kragtige skrif die die, die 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 Heilige Gees gee die opdragte baie baie belangrik Toe hulle op 'n keer bymekaar was om die Here te dien, dis die gemeente, en om te vas, het die Heilige Gees gesê, nie Japie en Skapie en Koesie en hierdie politieke party en hierdie ikoon en daai nie. Nee, die Heilige Gees het die opdrag gegee sonder Barnabas en Saulus vir my af om die werk te doen waarvoor ek hulle geroep het. Nadat die gemeente gevas en gebed en hulle die hande opgelê het, het die gemeente hulle laat gaan. Jy sien my lieve broer sitter, jy kry altyd al jou opdragte van die Heilige Gees af. Dis hoekom so die Here vir my hierdie skrif gee om dit te staaf en natuurlik te be bevestig. Dis baie baie belangrik nog 'n baie belangrike riglyn wat die Here vir my gegee het, seën julle vervolgers, moet hulle nie vervloek nie. Seën julle vervolgers, moet hulle nie vervloek nie. Ja, hier die woord sê met jou vyande lief hê soos jouself, seën die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg. Dis die woord van God. Daar gee die Here vir my Romeine 12 vers 14. Hoor hiersou, ek lees dit vir julle, Romeine 12 vers 14. Seën julle vervolgers. Ja, seën hulle. Moet hulle nie vervloek nie. All right, dis 'n riglyn in God se woord. All right, seën julle vervolgers, moet hulle nie vervloek nie. All right, baie belangrik. Dan baie belangrik, maak jou begeertes, maak jou begeertes aan God bekend deur gebed. Filippense 4 vers 4 tot 6. Hoor hysop. Filippense 4 vers 4 tot 6. Wees altyd bly in die Here. Ek herhaal, wees bly wees inskrikklik teenoor alle mense. Die Here is naby, hoorie se. So. Moet moet oor niks besorg wees nie, maar maak en alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. Alraai Bybel aan, dis goed om te bid en jou hart te deel met die Here. Die Here wil hê ons moet afhanklik van hom wees. Dis wat die Here wil hê. Maak jou begeertes wat in jou hart aan gaan maak om deel van jou lewe. God wil die senterpunt. Hy wil op die troonstoel van jou hart sit. Dan bid vir alle mense. Weereens bid vir alle mense 1 Timoteus 1 1, 1 Timoteus uh, 2 skiet of 1 Timoteus 2 vers 1 en 2 hoor hierson bid vir alle mense alle mense nie net vir jou mense my mense en haar mense nie bid vir alle mense 1 Timoteus 2 vers 1 en 2 ek lees dit vir julle dit is alles riglyne uit God se woord en wat die Here vir my gee om dit vir julle te gee 1 Timoteus 2 vers 1 en 2 ek dring daarop aan dat daar in die eerste plek met smeeking Voorbeding, voorbinding en danksegging gebid moet word vir alle mense, vir die wat regeer en vir almal wat gesag uitoefen, sodat ons 'n rustige en stil lewe kan lei in volkomme toewyding aan God en in alle eerbaarheid. Es dit nou maar nie fantastiese mooi skrif nie. So baie belang om bid vir mekaar. Bid vir jou gesag, bid vir die regering, almal wat gesag dra. Dis belangrik. Dan gee die Here vir my nog 'n skrif wat saam met daai ene loop. 2 Petrus 3:9. 2 Petrus 3 vers 9. Ek lees dit vir julle. Hoor die woord van die Here. Die Here stal nie die vervulling van sy belofte uit nie. Al dink party mense so, nee, hy is geduldig met julle omdat hy nie wil hê dat iemand verlore gaan nie. Hy wil hê dat almal Hulle moet bekeer. Jy sien my liewe broer en suster, die God wat ek en jy aanbid en dien, sal nie sy rug op geen mens draai nie. Vir God is elke liewe siel belangrik. Weet julle nou, hoekom? Want hy het alles in almo geskape, baie baie belangrik. Alrite, baie baie belangrik. En dan leer die Here ons ook nog 'n skrif, nog 'n riglyn wat die Here vir my gee, is waak en bid. Waak en bid die gees is sterk maar die vlees is swak en daar gee die Here vir my om dit te staaf en te bevestig Markus 14 Markus 14 vers 38 ek lees vir julle hoor die woord van die Here julle moet waak en bid sodat julle nie in versoeking kom nie die gees is wel gewillig maar die vlees is swak jy sien my liewe broer en suster die Bybel praat klip klipstien harte. Dis 'n absolute een en 'n voorreg om so deur die, die Here gelei te word in gees om die boodskap natuurlik na na mense toe te bring. Vir daai mense wat lief is vir die Here, wat wil groei in die Here, wat nie wil stagnere in 'n verhouding met God nie. En dis waar die Here ons ook gebruik en die boodskap hartenduelik na die wêreld toe bring buite. Ek wil graag van die voorreg gebruik maak om hierdie leertang. Ek is klaar my liewe broers en susters. Ek wil van die voorreg gebruik maak om te bid vir elke broer en suster in die Here Jesus Christus mag die Here se perfekte wil ook in hierdie gebed geskied in Jesus Christus se kosbare naam almagtige God en hemelse Vader Diebare Here, ek kom in die kosbare naam van Jesus ek eer U vir die voorreg om hierdie woord van wysheid en leerstelling na na almal toe te bring wat vandag hier na luister. Here, ek bid vandag vir elke broer en sussie van my in die Here Jesus Christus wat deel vorm van die een liggaam van Christus. Here, of hulle in Israel bly en of hulle in Amerika bly of hulle in Engeland bly of hulle in Suid-Afrika bly. Here, ek bid vir elke broer en suster in die Here Jesus Christus wat deel vorm van die een liggaam van Christus. Here, die woord sê alles wat ek vra in die naam van Jesus sal ek van my hemelse Vader ontvang en ek bid vanoggend Here bid ek vir elke broer en suster Here vir 'n laer engele om om hulle te trek wat hulle sal bewaar en beskerm teen enige aanval van die bose Here ek bid dat die engele laer sal trek om elke boetie en sussie van my in die Here Jesus Christus wat hulle sal bewaar en beskerm teen enige dood en vervloeking wat Satan oor hulle uitspreek en daar waar Satan sy soldate uitstuur Vader om hulle aan te val hierof wat geestelik is En of dit vleeslik is, pleit ek by U dat die engele wat laar om hulle getrek is, daai boosheid sal identifiseer vir wie hy ook al is. Waar hy ook al aanval, noordoos, suidwes, pleit ek by U dat die laar engele wat om hulle getrek is, daai boosheid sal teenstaan en weerstaan in volg eens U perfekte wil en tyd, nie net sal verdryf, hêre, maar totaal en al met vervloekings en al tot 'n faalsaal bring. Ek bid dat die krag van die Here, Here, die krag van die allerheilige God oor hulle lewens sal spoel, dat hulle dat eenes sal opdruk Kron op hulle koppe sal plaas dat u u seuns en dogters op aarde sal verheer deur die, die krag van die Heilige Gees wat binne ons lewe, maar ook dat ons u sal verheerlik deur ons geloof en gehoorsaamheid die woord. Die woord sê, wat help dit jy noem my Here, Here en jy gehoorsaam nie my woord nie? Die Here mag die krag, die allerheilige krag van die allerheilige alomteenwoordige allerheilige God. Mag die krag van die Here, die onbeperkte gunst en genade oor elke boetie en sissie van my Here Jesus Christus spoel. Mag hy ons bewaar, ons beskerm Mag U self die muur van vuur om ieder en elk van ons wees. En mag U vir U ons vrede en liefde gee. Mag U ons beskerm en mag ons as direkte verteëwordiges van U koninkryk ons lampe volhou, die lig laat skyn in 'n donker, siek, bose, perverse wêreld hier buite. En mag U na bo alle name, koning Jesus Christus, daardeur verheerlik word. Ek prys U heilige naam. Dankie vir die voordag om U woord te spreek, Here. Aan U kom al die lof en eer. Toe mag U die saad beskerm. Mag U kunstmis en water gooi daai lande in oes as die saad ryp is. Alles tot lof en eer van u koninkryk in Jesus Christus se kosbare naam. Amen.